I love you, Lord, and I lift my voice to worship you, oh my soul, rejoice, take joy, my King. Hartlike goeiemôre, good morning. Goeiemôre. Prys die Here. Hier van my kant af Stanley en my vrou. Karen, goeiemôre. Ons en ons wil julle vanoggend verwelkom by die online kerk. In Engels is the online church. We also want to welcome all our English members that can understand Afrikaans this morning. So praise the Lord. We are ministering in English as well. This is our Sunday service. This is mainly at this stage in Afrikaans. But we do have English sermons as well and services. Please go and have a look on our Facebook page, The Online Kerk. The name is on the screen. The title is on the screen. Yes. Go and look on Facebook and then also on YouTube under my personal name, under Stanley Franks. There's also some English sermons as well in messages and prayers and whatever we have, and the Lord inspires us to preach and to minister, you're most welcome to go and listen there as well. Maar nou ja, terug na ons Afrikaans, back to the Afrikaans. Praise the name of the Lord. Terug na die Afrikaans, ons gaan definitief nie die Afrikaners achterweer laat nie. Dit bly nog ons hoofplatform, maar baie welkom vir elkeen sy getrouheid en sy liefde vanoggend. Nou, heel eerste voor ons aangaan, wil ek net die Here vanoggend loof en prys. My vrou vanoggend se kinderbediening, wat Kathleen bedien het, ek dink sy bedien meer van ons volwassenes. Amen. Kijk, vanoggend het my hart sommer so gebons en gebrand en gemaal in my binneste. Die Here het regtig diep met ons gepraat. Prys die Here. So, gaan kyk die kinderbediening. En ek kan vir jy sê, ek kry daar antwoorde, en op een manier, en as jy die uitbeelding sien van dinge, dan is het asof iets in jou hart ook net meer vastmaak. Amen. So goeiemôre, hartelijk welkom, en ek gaan my vrou aan die woord sit, dat sy ook verder kan gesels. Goeiemôre, ek kan sê goeiemôre. Ek gaan net vir een bykie die afkondiging gee vir die week. Hoekom ons soveel dinge het in die online kerk, is omdat ons regte gemeente is. Yes. U kan aan hierdie gemeente behoort,
en jy kan deel wees van hierdie gemeente. So yes. Jy kan met ons praat, jy kan met ons gesels, jy kan deel wees yes. van ons WhatsApp groepe. Ons stuur ook ons boodskappe uit op audio op die WhatsApp groepe, so jy kan regtig met ons gesels en praat en deel van ons raak en betrokke raak en al die dinge. So dit is hoekom ons al hierdie afkondigings het, want ons het 'n hele week wat voor lê wat weer vol is van dinge. Henry en Michelle is te kosbaar. Henry sê, hy sê vir Michelle, hierdie dakkerk is besig. Ons hou hulle besig. Ons hou almal besig. So prys die Here en is vir ons 'n groot voorreg om dan ook die woord van die Here te kan bedien. Nou, vanaand 6:00 het ons weer vir Anneke en vir Samuel wat vir ons die jeugbediening gaan doen. Yes. Ons is opgewonde, ons is dankbaar vir elkeen se entoesiasme, yes. se opgewondenheid, se liefde, se meelewing, loof die Here. En dan het ons Dinsdagoggend 6:30 het ons woord en gebed saam met my en my man. Dan gaan ons weer lekker die woord van die Here bedien, lekker saam bid soos die Here dit op ons harte lê. En dan woensdag aand 7:30 het ons die dakklaskamer. Yes. Nou ek kan vir sê soveel mense kry antwoorde in hierdie dakklaskamer. So moet dit nie misloop nie, raak deel daarvan. Mense het gedink, ag, hoekom sal ek nou inskakel op Zoom? Maar ek kan vir jou sê dit voel heeltemal anders. Jy voel deel. Jy hoor eerstehands, jy kan jou opinie ook lig. Yes. Jy kan jou vraag vra, jy kan jou insaag lewer. En weet jy wat? Dit was vir my so mooi gewees, Anshin het woensdag aand haar getuienis gelever op die Zoom klaskamer. Yes. En weet jy wat, dit het iemand se hart so aangeraak, dat die Here totaal en al deurgebreek het in iemand se lewe. Jog, dinge wat, ek denk die dame is al 56 of iets, en die Here het net kom deurbreek, loof die Here. Ja. Ons is volgens so dankbaar teenoor die Here. Elke woord wat uitgaan, elke gebed wat uitgaan, elke saak wat uitgaan, is so kostbaar en noodsaaklik. Dit kan net in iemand se hart daar yes, praat vir daai oomblik, loof die Here. Ja, so ons moet nie dit wat ons in ons hart het min af nie. Amen. Maar lyk dit baie keer op die oppervlak of dit nie baie beteken nie. Yes. Kan ek vir jou sê, iemand se hart word ergens aangeraak en ons prys die Here. En ek wil u vra dat neem vrymoedigheid, kontak my en my vrou as daar iets is wat jy wat jou aangeraak het, wat jy graag met ons wil deel, en jy voel, weet jy wat, jy wil dit ook met die gemeente deel, communikeer met ons, praat met ons, ons kontaknommer is op Facebook, op die skerm, enzovoorts, ook in die kommentare, asseblief, en dan kan ons het jou leiding gee en raad gee, en dat jy ook jou getuienis met ons kan deel, en ek kan vir jou sê, dit raak mense se harte aan, baie keer wonder ons, wat kan ons vir die Here doen? Ek is nou nie hierdie pastoor nie, en ek is nou nie hierdie prediker nie. Maar ek meen, as ons nou gehoor het, Anshin het dood eenvoudig gepraat, lekker gesels met ons, en weet jy wat, as dit die waarheid is, dan sal die Heilige Gees dit bevestig. Ons moet nie dat ons woorde probeer oortuig. Die Gees van God getuig van die waarheid. So kontak ons en praat met ons, en dan kan ons bietjie lekker, en is jy net wel saam bid om dis sê, Here, ek het ook 'n saak in my hart, en net saam met ons op telefonies te bid, 'n video call te maak, wat die geval, daar is baie maniere om te gesels, as jy meer as welkom, asseblief. Ja, sê. Dan het ons weer, vrydagoggend 6:30, het ons weer woord en gebed saam met my en my man, en ons weer die naam van die Here groot maak. Nou, ek wil net gaan vir jy so, okay, dan het ons die kinderbediening Sondag, nou die poppe is weer aan die beurt Sondag, loof die Here, hulle is weer gesond en aan die gang, en so hulle gaan weer vir ons lekker gesels, ons en ek hoop hulle het so'n bietjie verras, ons het hulle nou lang genoeg gerus. Ja, nee, genade. Deur al hulle siektes en goed het hulle gerus. En dan, Sondag het ons erediens, dan 8:00, en dan weer jeugdiens, saam met Deborah, woord en gebed saam met Deborah, dan weer 6:00, en ons wil ook vanavond vir baie dankie sê vir die lied wat sy ook vir ons gesing het. Vanessa kon hierdie koortjies maak hierdie week nie, sy hulle moes vanavond Kimberley toe, en Deborah het vir ons ingestaan met die lied, so loof die Here. Wag, ons dank die Here net vir elkeen sy ywer, en dit wat hy kan doen dit, loof die Here. Dan wil ons net gaan vir jy so bykie iets vertel van die Engels. Hoekom ons die Engelse dienste doen, is seker daar ook nou vir jy bykie vreemd, dat ons nou net hier opgespring het en bykie Engels begin praat het. Nou ek kan vir jy sê, ek en my man kry geweldig te doen met Engelse mense.
van elke ras, taal, nasie, maak nie saak nie. En nou laas Sondag het daar 'n finale saak in ons harte deurgebreek, nadat ons seker al die hoeveelste persoon raak geloop het en met hulle gesels het. Ons knoop altyd 'n geselsie aan en dan gaan dit maar altyd oor die evangelie op die ou einde. En dan vra hulle waar en hoe, en dan sê ons nie, ons het 'n kerk, en as ons vir hulle wys is dit Afrikaans, so hulle kan dit nie volg nie. En dit was baie hartseer vir ons, want weet jy wat, daar is nie 'n fondasie baie keer in die Engelse geledere nie. Yes. Mense hoor net, hulle moet geseend wees, hoor, mense hoor het, dit moet goed gaan, en armoede is 'n vloek, yeah. En dan raak hulle moedeloos, want weet jy wat, dat baie van ons sit in 'n gewone pos, ons is dalk 'n waiter, ons is dalk agter die til, ons pak dalk pakkies, of wat ook al die geval mag wees, ons is dalk in 'n sekuriteits pos, of wat ook al, en dan maak het 'n mens moedeloos, want hoe kan die Here nou nie vir my voorsien nie, hoe kan ek nou nie so geseend wees nie, ek hoor dan die Here sê ons moet geseend wees in al die dinge, en het gebeur nie met my nie, so dit maak mense onvergenoegd in hulle geestelike lewe, dit maak dat mense nie groei in hulle geestelike lewe nie, ag en weet jy wat, dit wat ons harte het so gehuil Sondag, ek en my man het so lank het gehuil en gehuil voor die Here, en gesê, Here, kan nie net by daai mense ook uitkom, en ag, ek is so hartseer vanoggend. En weet jy wat, ons het nie die ability om Engels te praat nie. Glad nie. Ek wil vir jy sê, ek het jy so binnen getuig dat, toe ek op school was, het ek gevoel dat iemand druk een geweertje in my kop as ek in die Engelse klas sit. So ek het so geruk en bewe in die Engelse klas. Ek het geen woordeskat nie, ek verstaan nie Engels nie, so dit was my pad tot op hierdie stadium. As iemand Engels praat, dan verdwijn ek soos 'n stukkie ijsblokkie, ek smelt net so weg en ek loop. So ek het nooit, ek het altyd geweet, ek kan nie Engels praat nie, ek het nie die ability om Engels te praat nie, en ek is maar jou tong wat nie dit gaan kan doen nie. Maar weet jy wat, die Here nou so in ons harte praat, en nou liefde breek net so deur die mense hart, en jy besef, Here, maar die Engelse mense moet ook hierdie fondasie kry, hulle moet ook die woord van die Here hoor. Hulle moet ook kan groei in hulle geestelike lewe en kan loskom en kan vrykom. Weet jy wat, toe praat het so diep in ons harte. En my man het toe nou Sondag aand gesê, nee, hy gaan begin bedien in Engels. Nou, toe ek hom ontmoet het, het hy geklink soos 'n Engels man. Hy het in Johannesburg groot geword en dit was net awesome geweest. Maar nou ja, ons is nou al 29 jaar getroud. Ons praat elke dag Afrikaans, ons bedien elke dag Afrikaans. So mens verleer dit. Jy raak bietjie uit die voeling uit van Engels. Nou, toe hy nou sê, hy gaan nou in Engels begin bedien, oh my goodness, toe klop my hartjie so, dit bons om so. En ek denk, jyre, ook nie, dis fijn, hy sal in Engels bedien, dis shop shop. En terwyl ek nog le en ek redeneer met die Here, toe kom die hele Engelse boodskap by my, maar in Engels. En ek denk, Here, wat gebeur nou? En ek hardloop af en ek skryf die hele boodskap neer en ek is te opgewonde, en, maar ek is benoud. En ek kan vir jy sê, ek kan nie Engels praat nie, en ek val oor my tenses, en ek val oor my woorde, en ek val oor baie dinge, maar die Here het met my begin deel in Engels, so dit gaan verbeter, dit gaan ja, uitsorteer. So as ek hier en daar val met die tens, en ek sê, een woord nie lekker nie, of wat ook al, verdra my, want weet jy, die mense wat het hoor, is in elk geval ook gebroke Engels. Ja, hulle is nie die perfecte, vloeiende Engels nie, maar hulle kan daarom een begin verstaan en een begrip kry van die Engelse saak in die evangelie. So ons loof nie die Here, as die Here dan die hakeltong en die esel wil gebruik, ek is te dankbaar volgend dat die Here dit in ons lewe kan kom doen. So ek wil vir jy sê, ondersteun ons, help ons, bid vir ons. Ja, absoluut. As jy kan bietjie ons help, of wat ook al, man, dit is net amazing, dat die evangelie ook kan uitgaan, in 'n ander taal, wat die meeste verstaan, daarom ook Engels. So en ek en my man het gesê, hoe gaan dit ooit by mense uitkom, hoe gaan hulle ooit die vervulling van die wet verstaan, hoe gaan hulle ooit ontslaa raak van baie dinge wat bygevoeg gaan, tradities en tradities wat gemeng is met godsdienst. Nee, so dit was vir ons 'n geweldige saak geweest, maar ons dank die Here volgend en bid vir ons man, die Here gaan ons help, as ek volgend, ek denk volgend, maar weet jy wat, die laaste jaar, die 5 Augustus, het Kathleen haar eerste kinderbediening op die lig gedoen. En ek kan vir jy sê, sy was verskriklik benoud, en sy het, dit was so nacht gewees, maar sy het gegroei, en sy het aangegaan, en sy het onderwerp, en sy het deel gewees, en sy het vraag gevra, en aangegaan, en weet jy wat, dit is vandag een jaar later, ja. En ek denk, ons kan vandag die vrug sien, en ek denk, Jere, maar as ek elke dag so bietjie gaan oefen, gaan ek ook beter raak, en ek kan vir jy sê, ek preek, daai preek 1000 maal oor,
en ek skryf hom 6 keer oor, en ek vertaal hom 10 keer oor, maar doen gaan soos hom doen. So loof die Here, ek bid nie dat die Here regtig hierdie saak ook sal seën, loof die Here. Ja, prys die Here. So baie dankie vir almal wat ons tot dusver nog ondersteun het en wat ons aangemoedig het. Ja, ons het omtrent aanmoediging die week gekry. Dis wat my vrou sê, ons meeste van die Engels mense wat ons mee te maak het en op 'n daaglikse basis en dan natuurlik is daar baie van u families ensovoorts wat ook Engels is. Baie is maar nie, dis maar gebroke Engels. Ja. So as ons om nou maar eers so begin vat en weet jy wat, partykeer net die bietjie wat jy gou vinnig 2-3 minute terwyl jy betaal al by die teller of wat ook al, of by die, en dan, en die, net die bietjie wat jy vertel, maak die persoon so opgewonde, want het is iets wat hy nog, of hy of sy nog nooit van tevore gehoor het, hulle gaan elke sondag kerk toe, hulle luister dinge, ensovoorts, maar ek kan vir jou sê, dit is maar net traditie gewone dinge, en ek kan vir jou sê, baie dinge wat ons al in die evangelie, as is 'n basis en 'n begrip het, kan ek vir jou sê, die Here stuur, ons kan nie na die buiteland toe gaan nie, maar weet jy wat doen die Here? Hy stuur hulle na Suid-Afrika. Prys die Here om die evangelie te hoor. So dat hulle dit hier kan hoor. Amen en los kan. En dat hulle weer kan terugvertel en dat die Here ook kragtig ook kan begin deurbreek. So bid vir ons. Prys die huis, weet julle bid wel. Klaar vir ons, prys die Here. Maar ons glo die evangelie kan ook so kragtig ook begin deurbreek. Prys die Here, so ons gaan in hierdie week ook gaan ons so 'n bietjie hier en daar Engels bedien, ek is morgenoggend op die lig, 6:30, ek weet ek nie hoe laat nie, so gaan kyk maar, dit was so kostbaar gewees, ek het ook, Annelies lees so een bietjie die woord, en toe sy die woord so lees, toe tref iets my, in Johannes 18, en daar begin die Engels weer deurbreek, en ek toch, ja, ek het gedink, ek het nou klaar gepraat, om nooit weer nie. En hier begin het weer deurbreek, en die Here geef vir my weer een boodskap in Engels, so morgenoggend is het ek, loof die Here, so kyk oor die is en R en was en where en al die goeders, en dan loof ons net die Here, en ons gaan beter raak, prys die Here. Nou sê, loof die Here, ons kan maar lekker oopmaak met gebed, jy kan oopmaak. Ja, prys die Here. Vader, ons sê vir jy so baie dankie vanoggend, in die kragtige naam van Jesus, dat ons jy net kan loof en kan prys. Vader, ons woorde is baie keer te min om vir u te sê hoe groot is u. Ons woorde is te min om te sê hoe wonderbaar is u, maar ons kan vanoggend net, Here, vir u sê baie, baie dankie. Dit voel vir my, Here, my hart is so vol van u. Dit voel of ek het op die dakke wil uitskree, Here, asof ek het vir die hele wêreld net wil vertel hoe groot is u, hoe goed is u, hoe wonderbaar is u liefde, want u wil siele red, Here, u wil verlos, u wil vrymaak, u wil deurbreek in harte, Vader, en ons sê vanoggend vir u so baie dankie. U liefde en u genade is so groot, dis so wonderbaar, Vader, en ek wil u bid, Here, dat u vandag met ons sal wees. Here, terwyl ons op die woord gaan bedien, u ken my en my man se hart, Here, ons wil kyk met sagmoedige oë, ons wil praat, Here, met 'n sagte mond, ons wil praat met 'n sagte hart, vol liefde, Here, wat mense kan trek, Here, soveel was die woord, Here, so verkrag gewees, met soveel hardheid, met soveel oordeel, met soveel, Here, my God, frustrasie en dinge, wat mense op u skree, en mense, Here, my God, u wil, Vader, dwing en forceer, maar Vader, ons besef vanoggend, Here, ons harte moet net sagmoedig raak, die liefde van u moet net so verbreed in ons harte, dit moet so groot word, Here, dat mense kan hoop hê, dat die evangelie kan trek en nie afstoot nie, Here, dat het nie meer vrae as antwoorde veroorsaak nie, maar dat het vryheid veroorsaak in harte, Here, lewe en lewe in oorvloed, die week toe ook weer die vroukie so hoor getuig, Here, en u net kom deurbreek, en sy sê, sy voel soos die blom, wat die son op kom skyn het, en wat kon oopgaan, en wat sy kan getuig, en wat sy kan praat, en Here, sy borrel, en sy was iemand wat nooit gepraat het nie, Vader, dis wat u woord doen, dit gee lewe, dit gee krag, Here, dit maak vry, dit gee oorwinning, as ons net ons harte oopmaak vir die woord, is dit wat gebeur, Vader, en ons sê vir u so baie dankie daarvoor,
En ons wil bid volgend ook vir hierdie diens, Here, dat ons woorde met sout besprinkel sal wees. Here, dat die oorsprong van ons lewe, die water, Here, wat ons verander kom uitdeel, gesond sal wees. Dat daar, Here, dat het so gesout sal wees met die sout, Here, met die vuur, Vader, dat het gelouter sal wees, gesout sal wees, skoon sal wees, gesond sal wees, Vader, sodat die plantjies, Here, wat opkom, daarmee nat gemaakt kan word, en nie daarmee, Here, doodgegooi word nie. Yes. Vader, ons sê vir u so baie dankie, dankie net vir u liefde, dankie net dat u na elke siel toe uitreik volgend. Here, dat ons weer antwoorde kry, Vader, baie van ons verstaan dinge so verkeerd in die evangelie, en die woord is baie keer vir ons so onseker, en ons verstaan net die ding nie, maar wanneer ons het verstaan, dan breek hier die bande, en ons kom los, en ons verstaan, en ons kan het weer oordra, ook verander. Dis waar die evangelie gaan, sodat u ons kan help, dat ons weer ander kan help, dat u ons kan troos, dat ons weer ander kan troos, Here. Baie, baie dankie, want u verag geen mens nie. U verag geen Here persoon wat u evangelie uitdra nie. U verag dit nie. Here, u Vader help ons. U dra ons deur en u geef ons die krag om dit te doen. En ons sê volgens vir u so baie dankie. Ons wil mekaar ondersteun in die bediening. Here, ek dankie vir die kinderbediening. Ek dankie vir die jeugbediening. Ek dankie Here vir elke een wat sy deel doen op die WhatsApp groep. Wat getuig, wat in die klaskamer. Here, wat Here so ywerig is en daar is en by is, Vader. Here, ook op Facebook, Here, die wat Vader comments los en die wat Here my God ons aanmoedig. Ag Here, gebede. Dit is net kostbaar, mense wat bydra aan die bediening, Here, dis vir ons vanoggend weer so riem onder die hart, Vader, dat u mense se harte oopmaak om ook vir hierdie bediening te kan gee, Here, sodat ons kan aangaan, sodat ons, Here, my God, u woord kan bly uitdra. Ons kan nie volgens sê gee vir ons hierdie duisende nie want die evangelie moet uit nie. Nee, Here, ons het net nodig om te lewe sodat ons die evangelie kan bedien. Yes, want Vader, u het vir ons die middele gegee om dit te bedien en ons is nie onvergenoegd vanoggend nie. En u, Here, het vir ons soveel deure kom oopmaak en paaie kom oopbreek. En Here, ons stemme kan volgend uitgaan oor die lucht, is al hallelujah. Wat ons nodig het volgend, en ons dankie net vir elkeen wat ons ondersteun, Here, so dat ons ons huis hier, en ons kossies, en ons, Here, levenskoste, en al die goed kan dra, Vader, Here, en ook kan gee vir ander, Vader, ons dankie net volgend, ons loof u net volgend, dat u so wonderbaar is, my hart is net te vol teenoor u, en ons dank, en ons loof, en ons prys u, in die kragtige naam van Jesus, Amen. Heavenly Father, we just want to worship you this morning. Father, I think this morning that some of us doesn't understand Afrikaans, others doesn't understand English. Father, but you understand all languages. You understand the language of the heart. Father, you've created all these languages. And I thank you, Father, that you understand us. If you are English, Afrikaans, if you are Zulu, if you are German, if you are French, it doesn't matter. You understand our heart, Father. And I want to pray, Lord, that your power and your glory will be revealed to this, to the world, Father, to your children. Father, I pray that your spirit will fill us so that we can preach the gospel, that we can live the gospel. Father, to those, there's a lot of people, they're looking to us, and the only Bible that they read every day is our behavior. Father, is our words. And I pray that you will help us, and that you will sustain us, and that you will uplift us. Father, and that your glory and your power may be manifested in our hearts, in our life. The power of love, Father, love drives out all fear, Father. Love, hallelujah, conquers the wicked, Father. Love conquers the enemy. I thank you, Father, that love this morning is greater than anything. It's greater than our faith. It's greater than our abilities. But the love, Father, that drives out all fear, may come into our hearts this morning. We pray thee, Father. Pour out the power of your love in your heart through your Holy Spirit. If you are not born again this morning, Father, I pray that you will speak to each and every person listening to this this morning, Father. Maybe it's the first time that some of our English folk has tuned into our broadcast this morning, Father, and I want to pray
that you will help them so that they can be born again, born from the Spirit, born from above, to enter the kingdom of God. I thank you, Father, in the powerful name of Jesus Christ. Amen. Amen. Praise the Here. Ons moet oefen. Halleluja. Die Here is so groot en wonderbaar. Nou ja, welkom as jy nou net ingeskakel is. Ons is die online kerk. Ons is hoofsaaklik Afrikaans, soos jy kan hoor, maar ons het ook Engelse bediening wat ons in die week aflê. En ons glo as dit die wil van die Here is en ons kom daarby uit, gaan ons ook dalk so een keer 'n maand 'n Engelse Sondagdiens ook doen, maar ons gaan nog daarby uitkom. Prys die Here. Prys die Here. To all our English folk, please go and have a look at our Facebook page. We've got some English sermons. Page through there and look at them and see where we talk English and where we preach English. And then you can also be blessed and inspired by the Word of God. Man. Ja, prys die Here, ons gaan terugkeer na Afrikaans toe. En ons gaan vanoggend praat oor kommunikeer met die dode. En is toch interessant, wanneer die Here op 'n mense hart iets lê, dan is het asof jy sommer ewe skielik met baie mense te doen kry, in die week, mense gesels, en die een ou se vra, en die een het hierdie aspek, en die ander een het daar die aspek, en die klas van ding. En een van die dinge wat ons gehad het ook onder andere in die week, is iemand wat as klein kind 'n gesig van sy boetie gesien het, wat hy nie eens geweet het wat doodgebore was. Hoe moet ons dit verstaan? Is dit 'n gawe van die Here? Is dit nie 'n gawe van die Here nie? Ek meen, hoe kan 'n klein kind sulke dinge in sy eie gedagtes opmaak? Ja, dit is onder andere waar ons gaan praat vandag. Nou, ons gaan ook kyk, kan ons met die dode praat? Iemand wat ons nou afgestef. Ja, en die ding is, baie keer voel ons dat, ay Here, as ek net nog vir die dode kan bid, yes, dat jy dalk die siel nie hel toe vat, jy maar hemel toe vat. Yes. So baie van ons bly vir die dode bid, en ons verstaan nie lekker altyd hoe werk dit nie. Yes. En ek wil vir jy sê volgende, dat jy moet vandag hierdie woord aanneem, in die sin van, ons verstaan dat mense nie verstaan. Yes. Dit gaan nie volgend vir oor 'n veroordeling of 'n vrees wat ons wil skep of al die dinge nie. Dit gaan oor antwoorde, want baie keer is mens vasgevang. Yes. En mens verstaan net nie altyd lekker nie. Maar as mens die woord hoor en die woord gee vir mens antwoorde, dan is dit vas. Dan weet jy hoe dit werk. Amen. Loof die Here. Ons gaan ook uitpleis is hel 'n tydelike plek, want jy kry mos die idee van 'n vage vuur. Met ander woorde, jy gaan nou net vir 'n tydperk, so die hel is nou eindelijk 'n plek van reiniging. Nou as jy nou rein of skoon genoeg of iets is, dan gaan jy op 'n stadie hemel toe. Is dit skriftuurlik korrek? Kan dit gebeur? Sal dit gebeur? Dis dinge wat ons moet uitpleis, want alles moet sentreer rondom die woord van hierdie. Enige openbaring, enige oortuiging moet kan strook met die hele konteks van God se woord. Amen. Dan gaan ons ook oor, dis wat my vrou nou op 'n stadium so bietjie genoem het, mense wat in die doderyk is. Kom ons sê, hy gaan hel toe, hy is verlore, hy is nou in die hel. Kan hy op 'n stadium hemel toe gaan, in die sin van, of hom op aarde bid, of soos ek vir gesê het, dat die idee, of die begrip van die vage vuur, of purgatory, soos hulle dit in Engels noem, is daar so iets? Kan mense op 'n stadium oorgaan hemel toe? Ja. Al is dit ver in die toekoms en die ewigheid wat nog voorlê, is dit moontlik. Goed. Nou, die ander ding wat ons nou al gepraat het, kan iemand wat dood is in jou verskyn? En sal die Here wel so iets toelaat? Goed, dit is die groot ding. En ook, baie mense sal sê, nee, my so en so het verskyn, en hy of sy het vir my gesê, hy of sy is nou in die hemel. Kan dit gebeur? Sal die Here dit toelaat? Is dit skriftuurlik korrek? En as dit gebeur, wat is eintlik die skriftuurlike korrektheid rondom dit? En dan ook die groot ding, my vrou, gaan elkeen hemel? Gaan elkeen. Ons wil hê almal moet hemel toe gaan. Yes. En ook die groot ding is, of ons nou weet, net om dit so te noem op die stadium, of jy nou weet iemand is in die hemel of nie, gaan nie maak dat jy hemel toe gaan. As ek nou weet, my so en so is in die hemel. Dit is nie 'n versekering dat ek ook hemel toe gaan. Die kennis van dat jy weet waar iemand is, gaan nie maak dat jy gered of verlore gaan.
dit is hoe jy jou saak op die aarde leef. So dit is baie belangrik rondom hierdie saak ook. En dan gaan ons 'n bietjie deur in tyd praat hoe ons is met dode ook kan verbind. Yes. Nou my vrou, kom ons spring daar gou weg net met hierdie eerste skrifgedeelte. Ons sê mos altyd as iemand doodgaan, as iemand te sterwe kom, ons sê hulle rest in peace, R.I.P. Rest in peace. Ja. Is daar iemand wat iets heeft gevraagd? Nee, ja, ik denk niet. Oké, wacht, kom ons kijk net gauw hierso. Mag die boodskap werkelijk bij het gedeel word? En het verlede week gesien dat mense selfs iemand wat dood is op die jaarsdag, met een partijtje vier met koek, aan daar die persoon, is die persoon nie meer daar nie, dit is ons verkeerd nie waar. Ja, dit is ook een groot ding, vooral as jy nou kyk op sociale media, mense steek vir mekaar kersies op, en dan sê hulle, geluk papi, mami, boetie, sissie, dit sou nou op aarde jou 30ste verjaarsdag gewees het, geluk, ek hoop jy het nou lekker tyd in die hemel, of wat ook al, maar dan, ja. En dan maak mense, partij mense praat net, en soos Annelies ook sê, dis Annelies, nie? Ja, Annelies. Annelies ook sê, daar is mense wat fysisk ook iets op aarde doen om dit te vier. Ja, yes. Goed, so dit is waar ons wil praat nou, ja, ons bybelskoolstudente, wat in die derde jaar is, so bykie een voorsprong, prijs die Heere. Maar as ons kyk na Jesaja 57 vers 1, die hele gedagte van rest in peace, rus in vrede, hulle sê, hy sê ons altyd as iemand doodgaan, hy is nou op een beter plek. Ja. Goed, so is ons altyd... Hy is van sy pijn, van sy lijden, ja. Dat die kwaad is ons allemaal wat sterf, altyd op een beter plek. Nou ja, kom ons kyk gauw Jesaja 57 vers 1 en 2. Hy sê, die regverdige kom om, en daar is niemand wat dit ter harte neem nie. En die vromes word weggerik, sonder dat iemand daarop let. Want die regverdige word weggerik van weer die boosheid. Hy gaan in die vrede in, hulle sal rus op hulle bedde, hy wat sy regheid pad loop. So as ons kyk hierso, na hierdie skrifgedeelte, praat hy van die regverdige. Hy wat die Here dien, word van hierdie boosheid al weggerik. In ander woorde is jy sterf, en net so terloops, daai weggerik is toe pluck away. Yes. So as jy sterf, word jou siel weggerik. Nou as jy in 2 Korintiërs 12 onder andere lees, waar Paulus al skryf, toe hy gesterf het, hy sê van een man, maar ons weet hy het na homself verwys, maar ja. Nie te min, hy sê toe hierdie persoon gesterf het, toe sy siel weggerik, so hy praat niks van een stille wegraping story. Ja. So as jy sterf, word jou siel weggerik, as jy nie doderyk toe gaan, word hy weggerik na die hemel toe. Nou, innerlik gebeur hierdie ding, nou Satan het alleen rondom dit kon verkondig, ja. Ek wil nou nie op daarop ingaan nie, net om u een perspektief te gee, yes. Partij keer hoe woorde verkeerd verstaan en gebruik kan word, in die verkeerde context. So as jy sterf, en jy is regverdig, jy dien die Here nou, die Bybel praat van die regverdig is die heilig is die kinders van die Here enzovoorts. Met ander woorde, as jy te sterwe kom, word jy siel weggerik van die boosheid, van die doderheid, van die hel. Yes. En dan gaan jy, dan rus jou siel in vrede, want waar is vrede? Sal vrede nie help? Ja. En dit is so mooi wat die Here sê, ons moet in sy rus ingaan. Yes. Dit is in die ewige rus, prys die Here. Dit gaan nie oor 'n sabbat hier op aarde, wat ons bietjie rus op 'n Sondag nie. Yes. Dit gaan oor 'n ewigheid, en wanneer ons die Here begin dien, is ons al reeds in daai vrede, in daai rus. Amen. Van hom, want weet jy wat, dan kan ons nie baie omgee oor wat hier om ons gebeur nie. Dan kan ons in daai vrede wees elke dag, loof die Here. Prys die Here. Gaan lees gerus 'n bietjie Hebreërs 3 en 4, wat praat van hierdie ewige rus. Hy sê, vandag as jy sy stem hoor, verhard nie jou hart nie, maar gaan in hierdie rus en vra die Vader, bekeer jouself en vra vir die wedergeboorte. En die oomblik as jy die wedergeboorte, dan gaan jy die vrede, die rus, van God, so jou siel betree al klaar die ewigheid, en met tye kom het deur, met tye keer is die benauwdheid so, dat wonder die Here, waar is daar rus en vrede, maar as jy voor die Here kom, en dan kry jy weer net vrede en rus, maar as die, jy van die aardse lewe ontsla is, dan sê die ewige rus, daar waar Adam en Eva was, en ek wil jy sê volgende, dat ek denk in die tyd is een baie rowwe tyd, en is een tyd wat, van groot onrus, dis nie van vrede nie. Yeah. En in die tyd kan mys baie keer so vrees en benauwd raak en vrees bevangen raak, as ek het so kan stel, want ons sien baie dinge om een mens gebeur. Yeah. Maar weet jy wat, op die einde van die dag,
dis net die woord wat vir jou kan vrede gee. Yes. Wanneer jy so voel, gaan lees die woord. Yes. Al lees jy in Daniel of in Psalm of in Jeremia, maak nie saak nie, die woorde van die Here gaan weer vir jou daai vrede, daai rus in jou lewe gee. En hy gaan daai suiwering bring van daai vrees, want onthou net, vrees kom nie van God af nie. Yes. Vrees is 'n duiwelse ding. Yes, is die duiwel operate op vrees. Absoluut. Jy moet net weer jou hart kom uitsorteer voor die Here in sy woord. En dan kan jy bid en weer vir die Here sê, Here, dis hoe ek voel. Ek voel vreesbevange. Ek voel benoud. En dan kan die Here weer daai suiwering in jou hart en in jou lewe bring. Hy sê, wees hier. Hy sê, opgewonde man, want jy hoop loop die Here. Prys die Here. Daar sê, dit is wonderlik man, ons moet hoop hê, selfs in hierdie boodskap, hy klink baie keer bietjie somber, dit is die Here, die hoop moet die hele tyd daar wees, halleluja. Nou, die groot ding is, hoekom ons, voor ek oorgaan na die, want daar is een skrif waar daar altyd na heen toe gegaan word, ja. Wanneer dit kom by mense wat aan jou kan verskyn wat dood is, maar, net om het dalk op hierdie stadium te noem, hoekom wil ons altyd weet, iemand is in die hemel? Kom ons sê, kom ons vat een fictieve naam, Jan. Ok, dit is nou nie recht, ek ken nie een Jan persoon nie. So, dit is een fictieve naam wat ek nou maar vat. Ons weet, Jan was een Willeman. Kyk, hy man het gepartijkie, as hy opgedaag het, dan het die partijkie lewe gekry. Enzovoorts, enzovoorts. So, dit is een man van die wereld. Hy was een Willeman, maar hy sê, hy was wild, maar hy het ook maar sy goeie punte gehad en sy goeie hart. Nou gaan Jan dood. Nou wil ons weet, is Jan in die hemel of is Jan in die hel? Want ons meet, ons as mens, jy meet jouself altyd. Yes, sir. Dan as jy nou na Jan se lewe kyk, en denk jy, Jesus, hy was nou so bietjie beter as Jan, hy was daarom nou nie so uitspattige sondaar, en drinker, of wat die geval, of verslaafd, of wat ook al nie. So onbewustelik, as jy jouself kan oortuig, Jan is in die hemel, dan stel jy jouself gerus, wel as Jan dit kan maak, En hy was nou baie slechter as ek, sal ek het definitief maak. Ja. Dis eindelijk een valse gerustheid waar ons mee bezig is. So dit is eindelijk die primêre rede waarom ons wil weet, mense is in die hemel of mense is in die hel. Want ons meet onsself. Goed. Nou, die primêre skrif wat gewoonlik gebruik word om dat mense aan ons moet verskyn, is die geval van Samuel en koning Saul. Yes. Nou dit vind ons in 1 Samuel 28 vers 5. Wat gebeur het op hierdie stadium, Samuel die profeet was oorlede, nou hy het mos vir Saul gesalf as koning, en Saul was toen nou ongehoorsaam, twee keer en die Here het Saul sy koningskap verwerp, die Here het hom van Saul onttrek, en hy het vir David gaan salf as koning, maar op hierdie stadium was Saul nog koning, alhoewel David al klaar gesalf as koning, was David nog nie koning gewees. So en toe was Saul en sy manskap in hierdie geveg gewees, en Saul het die Here gaan raadpleeg, maar die Here het nie vir Saul geantwoord. En toe was Samuel al klaar dood, en die Here het vir Saul verwerp. Nou kom ons lees net so 'n paar skrifte, net om te kyk wat hier gebeur. En toe gaan koning Saul na 'n dode besweder toe, 'n toverheks toe, om Samuel te laat opkom by die dode, sodat hy kan weet, sodat hy by Samuel, want hy het gedink dit is Samuel wat die woorde gee van die Here. Dis asof Saul nooit besef het, dit gaan oor God nie. Hy het na die mens gesê, hoor die mens praat met my. Ja. Goed, nou kom ons lees dalk vir die paar verse. 1 Samuel 28 vers 5. 1 Samuel 28 vers 5. Hy sê, toe Saul die leer van die Filistyne sien, het hy bevrees geword, en sy hart het baie gebewe. En Saul het die Here geraadpleeg, maar die Here het hom nie geantwoord nie, nie deur drome nie, en nie deur die Urim en nie deur die profete nie. En Saul sê aan sy dienaars, soek julle vir my 'n vrou wat 'n dode besweerder is, dat ek na haar kan gaan en haar raadpleeg. En sy dienaars sê vir hom, daar is 'n vrou, 'n dode besweerder in Endor. Daarop het Samuel hom onkenbaar gemaak en ander klere aangetrek en weggegaan, hy en twee manne saam met hom. En toe hulle in die nag by die vrou aankom, sê hy, voorspel tog vir my die gees van 'n afgestorbene en laat vir my opkom die een wat ek jou sal noem. Ok, so deur die gees van 'n afgestorbene. En hierdie is nou 'n dode besweerder, maar hoor mooi, die Here het nie meer vir Saul geantwoord. Ja.
So toe gaan soek hy na ander middele. Yes. Want hy het gedink daar's 'n ander manier om God se stem te hoor as die regte manier. Ja. En dit is ons probleem. Ek meen die Here Jesus het gekom. Hy is die deur. Daar's nie deure nie. Ja. Daar's nie 'n agterdeur nie. Daar's nie 'n sydeur nie. Daar's nie 'n staldeur nie. Daar's een deur. Dis Jesus Christus. Nou as ons nie deur die Here Jesus Christus gaan nie, is ons nie besig met die enige en waaragtige God van hemel en aarde. Goed, wat het toe nou verder gebeur? Kom ons lees van vers 11. Vers 11 en 12. Hy sê, die vrou vra, wie moet ek vir jou laat opkom? En hy sê, laat Samuel vir my opkom. Maar toe die vrou Samuel sien, skree sy hart op, en die vrou het met Samuel gespreek en gesê, waarom het u my bedrieg, want u is Saul self? Ja, so toe het sy nou vir Samuel sien, toe besef sy, maar hierdie is koning Saul. Goed? Nou kom ons lees vers 16 en dan ook vers 19. En Samuel sê, maar waarom raadpleeg jy my terwyl die Here van jou gewyk en jou vyand geword het? En die Here sal Israel ook saam met jou in die hand van die Filistyne gee. En môre sal jy met jou seuns by my wees. Ook die leer van Israel sal die Here in die hand van die Filistyne gee. Okay, so hierso my vrou kan ons duidelik nou sien, hè, dat die Here het van Saul gewyk. En God het sy vyand geword. Nou, dit is my so erg om te dink dat Saul het die Here geraadpleeg, maar die Here het hom nie meer geantwoord nie. Hy het nie met hom gepraat nie. En dit is waarom hy gegaan het en hy het toe hierdie gees van Samuel gaan raadpleeg. So dit is ook wel skrikwekkend om te sien dat die meeste van die tyd wanneer ons agterkom, die Here is nie meer met ons nie. Soek ons ander metodes. Dan soek ons ander metodes. Dan gaan soek ons op ander plekke antwoorde. Ja, dan soek ons berusting op metodes wat nie skriftuurlik is. Yes. Dan net sodra jy 'n dode nader, iemand wat dood is, dan doen jy dit nie deur die Here nie. Jy doen dit nie skriftuurlik. Jy sê eintlik dan deur jou optrede, sê jy eintlik, God het my verlaat. Hy wil nie met my praat. God het eintlik 'n vyand van my vir. Skrikwekkend om na hom te dink. En nou sê hy, en Samuel, en ons moet een ding verstaan, hoekom kon hierdie toowerheks of hierdie dode besweder vir Samuel opgeroep? In die Ou Testament. Ons het al laat redelik breedvoerig daar bedien, maar ons gaan dit net gauw vinnig genoem. In die Ou Testament, allemaal wat gesterf het, sy siel was doderyk, want Satan, Hebreërs 2 vers 14 gelees het, gerus sê, en Satan het mag oor die dood. Ja. So, Satan het mag oor al die siele gehad in die Ou Testament, behalwe natuurlik soos Elia en Henog wat direk hemel toe is, want hulle het nie lichamelik gesterf nie, en ek wil nou nie ingaan op die hele saak van Moses nie, maar nie te min, almal het gesterf. Hierso kan ons duidelik sien, Samuel was in die doderyk, en hy het vir Saul gesê, jy en jou manskap en jou seuns gaan by my wees. Ja. Nou God het vir Saul verlaat, en hy is op pad doderyk toe, waar Samuel reeds is. En Samuel was regverdig. So dit sê vir ons allemaal wat gesterf het, was op dieselfde plek. Ja. Dis ook om die Here Jesus gekom het. Nou, die Here Jesus se benoudheid aan die kruis. Ons kry altyd hierdie uitbeeldinge van hierdie persoon, hierdie manspersoon, want dit is nie die Here Jesus Christus nie. Dis 'n manspersoon, 'n eie iets wat self uitgedink is deur iemand aan 'n kruis. Dan sien ons hierdie liggaam wat uit mekaar uit geskeer is, wat verskriklik bloei. Nou, een paar jaar terug was het ons hierdie Passion of Christ fliek gewees en so aan. En toe Jesus in die toestand was, het dan hierdie vrouwe omgedraai en gesê, moenie oor my ween nie, maar ween oor julle self. Jesus in benauwdheid was, hy het geweet, die oomblik, omdat hy nog in die Ou Testament gesterf, het hy geweet, sy siel gaan dadelijk doderyk. Yes. En dit is, hy het geweet, hy gaan moet doderyk toe gaan, hy gaan na Satan se koninkryk toe moet gaan, om die siele daar uit weg te vat. Dit was Jesus se benoud. Nie die feit dat sy aardse liggaam uit mekaar uit geslaan is. My man en ons is altyd besig met die 11de uur. En toe ek nou lees met Saul wat hy sê, ja, toe Samuel nou klaar met hom gepraat het, het hy so verskrik geword, het op sy aangesig neergeval. Ja. En daar was geen krag in hom gewees nie. En weet jy, toe besef ek weer eens, dat ons kom op 'n punt in ons lewe wat ons nie meer krag het.
om ons leven te veranderen. Dat is so. Want ek bedoel, hy het onmiddellik op daardie oomblik besef, en ek bedoel, Samuel het vir hom gesê, hoor jy so, maar dis wat met jou gaan gebeur. Jy gaan in die doodryk beland, jy gaan doodgaan en al die type van dinge. Maar hy het nie meer krag gehad om uit te sorteer, om weer naar die Here toe te gaan, om die Here om vergifnis te vra, sodat die Here met hom kan wees en hom kan help. So baie keer, dan kom ons op 'n punt in ons lewe, wat ons net nie meer die krag het. Yes. Iemand kan vir jou wat sê, iemand kan vir jou sê, bekeer jouself, iemand kan vir jou sê, weet jy wat, jy gaan hel toe, as jy jouself nie bekeer nie, maar omdat jy nie meer krag het nie, omdat jy nie meer lus is nie, omdat jy dalk te seer het, te veel pyn het, of wat ook al, gaan jy nie meer die krag hê om dit te doen nie, dit gaan net automaties met jou gebeur. Ja, my vrou, ek en jy het al by sulke sterfbeddens gekom, in die hospitaal. My skoonpa ook, hy het baie destijds in Pretoria uit in die staatshospitaal vir mense gaan bid. Ons het nou onlangs ook weer van so'n geval gehoor, dat mense, as hy op hy sterfbed is, en hy het sy hart verhard, in die hospitaalbed, met al die dokters en verpleers en allemaal om hulle, dan op die laaste weier die persoon nog om sy saak met die Here reg te maak. So ons kan nie wacht vir die elderie. En het is my so erg, my waarom te besef, dat Saul moes sy hart geweldig verhard het teenoor die Here, dat die Here so radikaal opgetree het om nie meer met hom te praat, om sy vyand te word. So dit was 'n geweldige verharde hart. Yes. Nou die verharde hart kon in die oomblik, kon nie gaan verneder. Ja. En met die verharde hart is hy nie doderyk. Yes. So dit is nogal skrikwekkend om aan te denk, en dis iets wat ons aan met dit volgend. Yes. As jy nog nie jou saak met die Here reg gemaak het. Dit is een groot saak, en kom ons lees gauw hier in Jesaja 8 vers 19. Hier so is hy op die skerm, Jesaja 8 vers 19, kan jy hem sien, Dozer? en as hulle vir julle sê, raadpleeg die geeste van die afgestorven is, en die geeste wat waarsê, wat piep en mompel, moet die volk nie sy God raadpleeg nie, moet vir die lewendes die dooies gevra word? Dis hier die Here hier so, moet die lewendes nou na die dooies toe gaan? God is die God wat leef. Hy is die lewende God. Die woord sê hulle piep en hulle mompel. Ja, dis geeste wat piep en mompel. Dis al wat lukken doen. Hulle is van my een. Yes, so met die gevolg is, moet ons as dooie, een lewende mense, by die dooie is gaan raad soek, gaan hulp soek. Dit is eindig skrikwekkend om aan te denk. En as ons dit wel doen, beteken het God het van ons afgewyk. Hy het in ons vijand van. Ja, jou hart het verhard. Yes. Nou, een baie interessante voorbeeld. Nou kan ons begin bykie oorgaan naar die hele gedachte toe. Kan ons mense vir hulle bid, dat hulle uit die hel naar die hemel toe kan gaan? Kan hulle aan ons verskyn? Sal God het toelaat? Is het een gave dat mense aan ons kan verskyn in een lichamelike vorm en met ons praat en sê, okay, meneer oor my bekommers, jy sê, ek is in die hemel. Goed, in waarie geval ook al mag wees. Nou, seker een van die interessantste gedeeltes, wat vir ons eindelijk die hele geestelike wereld oopmaak, is die gelykenis van Lazarus die bedelaar en die ryk man. Nou, dit vind ons alles in Lukas 16. Nou, Lazarus was hier die bedelaar, nou, hy het voor die poorte van hierdie ryk man gelê, en hy het om begeer, net om 'n bietjie krummeltjies van sy tafel af te kry. Nou, Lazarus was so siek, die honde het sy swere kom lig, so hy was in 'n septiese toestand. Ja. Honger, sieklik, vol swere, en hy het gesterf. En weet jy wat, God het hom nie genees nie, en God het ook nie bonatuurlik van kos voorsien. Dis iets om aan hom te dink. Nou sy verlossing van hierdie aardse smarte, was sy lichamelike dood gewees. Want toe hy dood is, hierdie engele gekom, en hom weggedra. Maar die ryk man het gesterf en sy oë in die doderyk oopgemaak, waar hy smarteling. Nou, natuurlijk wat daar gebeur het, die Here Jesus praat van 'n gesprek wat daar plaasgevind het. Die ryk man, toe hy nou sien Lazarus in die boesem van Abraham, nou al wat die boesem beteken, in die teenwoordigheid, in die nabyheid, dis wat boesem beteken. Goed? So jy is in 'n baie nabye toestand, van, so hierdie bedelaar Lazarus was in die teenwoordigheid van Abraham. En die ryk man begin, wat in die doderyk is, begin met Abraham te praat, wat in die koninkryk van God is. Goed. En hy wou toe nou hê dat Abraham
vir Lazarus moet stuur om sy tong te gaan verkoel, want hy lei smarte in die vlam. En nou hoor wat sê Abraham in Lukas 16 vers 26, en hierdie is vir ons een beginsel van baie dinge. Lukas 16 vers 26. En by dit alles is daar tussen ons en julle een groot kloof gevestig, sodat die wat hier vanaan wil oorgaan na julle nie kan nie, en die wat daar is nie na ons kan oorkom nie. So prys die Here my vrou, wat sê hierdie gedeelte vir ons? Hulle kan nie na ons toe kom nie en ons kan nie na hulle toe kom. Dit is nadat jy gesterf het. Ja. Yes. Prys die Here. So prys die Here, die woord wat die Here vir ons hierso sê, hierdie gelykenis vir ons sê, dat as jy in die doderyk is, is jy in die dood. Ja, jy kan nie ewe skielik hemel toe gaan, of iemand van die hemel kan na jou toe kom en jou kom help. Yes. Ja. Nou kom ons lees net gaan Hebreërs 9 vers 27. Hy sê, net soos die mens bestem is om eenmaal te sterwe en daarna die oordeel. So die groot ding is, die oomblik as jy sterf, as jy in jou sonde sterf, beland jy in die doderyk, in die smarte, in die hel. So, dit sê al klaar vir ons, ja. Nie allemaal gaan hemel toe. Ja. Nou, dit kom nou weer by liefde uit. God is liefde, hoe sal hy iemand in die hel ingooi? Maar om daar net, God sal nooit een van sy kinders hel toe vat. Maar as ons hom nie dien nie, is ons nie sy kind nie. Ja. As ons van hom afvallig raak, soos koning Saul, daar raak God een vijand van ons. En die ding is, as ons ons harte bly verhard, teenoor die Here, dan is ons liefdeloos. Dan het ons God nie lief. Ons het hom nie so lief, dat ons alles vir hom sal gee. Yes. So op die einde van die dag, is dit nie God wat liefdeloos is nie, dit is eintlik ons, want hy het al reeds alles vir ons gegee. Hy het vir ons redding gegee, hy het vir ons verlossing gegee, hy het sy seun Jesus Christus gestuur om al die dinge vir ons te kom gee. So as ons dit nie aanvaar in ons lewe nie, want baie keer is ons lewe te genotvol, dit is te lekker, daar is te veel dinge wat ons besig hou, daar is te veel dinge wat jy kan doen en allerhande dinge, en jy voel, ach weet jy wat, is boring om die Here te doen. Dit is nou nie lekker om nou te sê, weet jy wat, ek dien nou die Here, dan moet jy nou bid en Bybel lees, en jy moet jou sonde bely, en jy moet een lewe lei wat uitgesorteer is, en die type dinge nie. So dit klink nie vir ons baie lekker. Yes. So, en die ding is, dit is al reeds op aarde hoe jy jou lewe inrig, wat gaan veroorsaak, wat gaan gebeur in jou ewigheid. Amen. So dit is baie. So die groot beginsel hier so is, in die hemel, goed, kan niemand, kan oorgaan wat in die hemel is, hel toe nie, en niemand wat in die hel is, kan die hemel toe gaan. Goed, so dit is die beginsel wat die oorgedra, so dit alleen sê vir ons, dit is onmoontlik. Goed, nou, as ons verder gaan die woord sê, die mens is bestem om eenmaal te sterwe, so dit beteken, daar is nie een ding soos reïncarnasie. Nou wat is reïncarnasie, en selfs ons as kinders van die Here spot met hierdie ding, en as ons daarmee spot, is ons eindelijk deel daarvan. Dit sê, as ek nou my vorige lewe en my volgende lewe, gaan ek nou terugkom as dit, en my vorige lewe was ek dat, en dit is baie keer spottings gewys, nie dat jy werkelijk dit nou glo soos die, kom ons sê die New Age, of die Boeddhis, of die Hindu, wat ook al wat glo in die vorm type van reïncarnasie nie. Om daarmee te spot, die woord sê, ons moet nie die sonde in ons mond noem nie. Ons kan nie die kring van die spotters sit, en dit is dan nie so goed soos, wat ons altyd sê, wat is hepsig? Hepsig is soos, ach, jy sê, ek wens ek het ook so iets, of ek wens ek het ook die bakkie, of die kar, of ek wens ek kan ook 1 miljoen rand wen, of wat ook al, so, jy is bezig met dinge wat in elk geval teen Godse woord is. Yes, so, al spot jy daar oor, al praat jy spot en het is gewys daar oor, dit is toch iets in jou hart. Yes. Dit is toch een saaikie, wat in jou hart groei. Ja, en die gierigheid is afgoere dies. Dit is nou, in ons laaste les het ek nou al gaan beskryf, hoe gierigheid ook op sosiale media is makkelijk deel hierdie produkse advertentie, of hierdie maatskapies advertentie, en jy kan groceries wen, of wat hulle ook al nou type maatskapie wat hulle weggeer. Dit is die hebzichtigheid, dit is dobbel, dit is, jy verbind jou in die geluksgod. Ja, en weet jy wat, weet wat sy so mooi, wanneer die mens behoefte het, mag jy gaan bid. Yes. Jy mag die Here gaan vra, as jy die groceries het nie, yes. Vra my en my man, prys die Here, as jy nie het nie, gaan bid, gaan vra die Here. Moet nie op een makkeliker manier, dit is nou wat Saul gedoen het, hy wil op een makkeliker manier hoor, wat nou met hom gaan gebeur. So moet nie op een makkeliker manier probeer nie, gaan na die Here toe gaan verneder, gaan vra hom, Here, ek het regtig behoefte,
aan kleine menswaarde. Ek het behoefte aan nuwe gordyne. Ek het behoefte aan 'n bank. Yes, amen. Jy mag die Here vra. Ja, en ook, nou sê jy, moet nie die, hoe gaan die lewendes dan die dooies raadpleeg? Nie weet jy, wat doen ons? Nou gaan jy nie in die fisies na 'n persoon wat dood is nie. Jy gaan na die wêreld toe. Dan hoop jy, jy gaan iets by die wêreld wen. En volgens Godse woord, is die wêreld die dooies. Geestelik is hulle nog dood. So die maatskappy sê goed wat jy deel die dooie. Jy deel die dode. Jy verbind jou daar. Wat gebeur? As daar dood in jou eie siel. Amen. En sodra mens dit doen, dan verklaar jy eindelijk, God kan nie vir jou voorsien nie, want daai wêreldse maatskappy moet vir jou voorsien. Met geluk. Ja. Jy het 'n beter kans dat die Here jou saak vir jou uitwerk as jy bid, as wat ons ons in die geluksgod, en die geluksgod is die dode. Dis mammon. Ja, en baie keer, my man, hoeveel keer het ons het al beleef, dan voel jy, man, ek het nou behoefte aan hierdie situasie. En as jy gaan bid en so, dan kry jy so vrede, en jy raak so vergenoegd. En dan kom jy achter, maar weet jy wat, ek kan nog alles onder die plaak om. Ja, as die Here my wil versien, dan doen hy dit. Yes. Maar dan is dit nie die wroeging in die mense hart, en die hebzuchtigheid en gierigheid in die mense hart, yes. Wat hy die hele tyd daarop uit is om te kry en te hee en te ontvang en al die goeders nie. So dit is so mooi, dat mense baie keer nie in vrede vir die Here kan kom. Ja, ek wil vir jy sê, weet jy wat, as jy in benauwdheid is, jou kans, ek wil nie van my skande sal hier so uitbring op die lig wat ek nou al getraai doen die partykeer. As jy in groot behoefte is, jy wil 'n ding doen, kom ons wees eerlik, almal van ons, geen nie om wie ons is nie, ek ingesluit, en weet jy wat, deur die gewoonte geoefen, skit jy dit af. Amen. Deur die gewoonte geoefen, en deur te bely, gaan na die Here toe, sê Here, ek voel nou, ek wil hierdie kompetisie invul, ek wil nou hierdie ding deel, ek wil gepraat met die Here. Amen. En weet jy wat, en jy sal in 'n nuwe saak kom, en die Here sal daai verbintenis, daai desperaatheid, want hy sê ook verder in die woord, hy sê, hy wat glo, sal nie haastig wees. Ja, prys die Here. Here is nooit betydsie, maar is nooit te laat. Volgens ons is die Here nooit betydsie, maar hy is betyds. Prys die Here. Nou is hy net so ietsie extra hierso. Nou, as hy kyk die mens, en so, ons het nou klaar bepaal, dat niemand kan heen oor geestelik, kan niemand van die hel na die hemel toe gaan, en die hemel na die hel toe. Yes. Dis onmoontlik. Goed, mens is bestem om eenmaal te sterf, dan na die ewige oordeel. Nou, as ons kyk na die oordeel, dan onmiddellik gaan die kinders van die Here ook geoordeel word. Dis nou die eerste punt. Ja. Nou, kom ons lees dalk net so twee skrifte, net om te sien, daar is vele wat die beansluit, maar net om te sien waaroor gaan hierdie oordeel en wie gaan geoordeel word. Waarvan praat hy? Nou kom ons lees in 1 Petrus 2 vers 7, heel eerste. 1 Petrus 2 vers 7. Môre Kitty, sy's bietjie nog. Vir julle dan wat glo, is hy kosbaar, maar vir die ongelowiges geld die woord. Die steen wat die bouwers verwerp het, dit het 'n hoeksteen geword en 'n steen des aanstoots en 'n rots van struikeling. Vir die wat hulle daarteen stamp, omdat hulle aan die woord ongehoorsaam is, waarvoor hulle ook bestem is. So hierso praat hy vir mense wat ongehoorsaam is in die woord. En as jy nou die hele gedeelte deel lees, ons nou nie alles lees nie, dan hulle wat hulle hier teen hierdie rots stamp, dis hulle wat verlore gaan. Hulle is bestem om verlore te gaan. Die persoon wat hom nie wil bekeer op die prediking van die woord. Goed. Nou, en die ding is my man, dit is my so amazing om te denk, geen mens is bestem om verlore te gaan. Geen mens. Nie. Hmm. Die Heer het gesê, hy het die hele wêreld so lief, yes. Dat almal gered kan wees. Yes. Dit gaan net of jy jou hart verhard of nie. Dit yes. Is al waar het gaan, dit is die scheiding. Absoluut. En so. Nou kom ons lees nou, jy is op hierdie hoopvolle punt, 1 Thessalonicense 5 vers 9. Hy sê, want God het ons nie bestem tot toren nie, maar om die saligheid te verkry deur ons Here Jesus Christus. So die Here, dis wat hy op 'n ander plek met Petrus ook sê. Ja. Dis hierdie wil van die Here dat een verlore sal gaan, maar dat almal gered word. Ja. So God het ons nie bestem nie. Die hel is voorberei vir die duiwel en sy engele. Die hel was nie voorberei vir die mens. So ons moet 'n besluit maak, en ons moet uit hierdie denke van die dode uitkom. Dis wat die Here vanoggend met ons wil praat. Yes. Goed, nou sê hy ook in Prediker 11 vers 3. Prediker 11 vers 3.
As die wolke vol reën is, giet hulle dit uit op die aarde. En as 'n boom uit die suide of na die noorde, as 'n boom na die suide of na die noorde val, op die plek waar die boom val, daar bly hy lê. Ja, so hier praat hy van hierdie boom, soos hy val, daar bly hy lê. Nou ja, Matteus 3 vers 10, dit is waar Johannes die Doper bedien het, sê maar die by lê ook al teen die wortel van die boom. En daar is 'n hele paar skrifte wat wys dat ons as mens is soos 'n boom. Ja, ons word uitgebeeld as 'n boom. Yes, en ons moet groei en vrug dra en ons moet skare weer gee, ons moet voeding gee, ons moet lewe ook uitdra. Dis nou die sout, ja, Engelse soutboodskap, man. Engelse soutboodskap. Engels is so good. Ah, that's classic. So, boodskap wat is in Engels bedien het. Prys die Here. Wel, is Engels is so good of iets doen. Daar is hy so, en ons met water moet ons gezond wees, en as ons water gezond is, dan kan ons boom groei, en dan kan ons vrug oplever, en hierdie water ook verander. Dis nie ordelik. So, dit is wat hy sê, soos wat jy as kind van die Here val, as jy in die Here val, hierdie aardse lichaam val, hierdie tentwoning afgebreek word, wat gebeur? Daar gaan jy vir ewig in die hemel wees. Daar is nie vir jou 'n ewige oordeel wat voor lê. Maar as ons in ons sonde sterf, ongelukkig. Openbaring 20 praat van die tweede dood en die oordeel wat wag vir hulle wat nie hulle bekeer. So almal wat by die eerste opstanding opgestaan het, dis al die kinders van die Here, hulle gaan opstaan by die wederkoms, en die woord sê, gaan lees so 'n bietjie Openbaring 19 en 20, baie mooi. En dis herlewing, my man, prys die Here. Ja. Ey, mense maak hulle harte net oop, en weet jy wat, dan kan die Here in 'n mense lewe begin werk, hy kan begin deurbreek. Loof die Here. Annelies wat nou sommer hier op die lig 'n belydenis doen. Weet jy wat, dit is hoe die Here werk. Amen. Dit is hoe die Gees, dit is haar lewe. Amen. Wanneer jy voel, Here, ek skree my goed op die dakke uit. Ek kan dit nie meer vir myself hou nie. Dit moet uit. Prys die Loof die Here. Dit vat 'n man om dit te doen. Dis God. Prys die Here. Die Gees van die Here oortuig ons van wat verkeerd is, want jy voel daai oordeel, en as ons nie die oordeel voel nie, gaan ons nie bekeer nie. As bekeer kom uit vrede, en so God het ons nie bestem vir oordeel nie. Hy sê hy maak nou sy, soos jy nou vir oordeel voel, maak nou reg sodat jy die ewige oordeel kan vryspring. Die Here sê sy oordeel begin nou by sy huis. Ja, en hy maak deur en deur die dorsvloer skoon. So hy kom gedurig, en hy kom maak skoon, en hy kom suiwer, en hy kom snoei, en hy kom geef ons water en al die dinge. Dit is my so mooi om aan te dink dat Here, dit is hoe in U in liefde met ons wil. Amen. U wil ons nie laat verlore gaan nie. U wil ons nie laat bestem wees vir die hel. Yes. U wil ons kom uitsorteer, loof die Here. En alles is hoe desperaat. Gaan na die Here toe sê, Here, ek is desperaat. Amen. Ek het almal kom op my punt. Ek het jare terug toe my vrou vir die eerste keer gesê het, want ons moes nou hierdie spreekwoord en so aan. Sy sê, die Here is nooit betyds nie, hy is nooit te laat nie. Denk ek, Here, dit is hoe dit is. Amen. Volgens ons is U nooit betyds. Ja, want jy voel al die Here mis al lank al iets gedoen. Ja, as ons nou vat Lazarus wat dood is, nou nie die bedelaar nie, ander Lazarus, 2 dae, die Here het gewag tot hy 2 dae dood is. Toe staan hy op en hy gaan om hom met die dode op te. So jou saak, jou lewe is nog nie dood, nie voor jy hierdie aarde verlaat het, het jy nog 'n kans om deur te bly. Prys die Here. En ons het die laaste tyd soveel getuienis gehoor. Die Here gee jou kans, hulle is jy 80, hulle is jy 70, hulle is jy 60, 40, 30, God gee jou kans. As jy op aarde jou saak reg gemaak het, en jy gaan 2 dae daarna dood, was dit alles die moeite werd, al het jy 2 dae reg gelewe, want jy het belê in die ewige. Prys die Here. Dis God se liefde. Loof die Here. Nou, die volgende ding, kan mense aan ons verskyn? Is dit God se wil dat mense wat dood is aan ons verskyn, en dalk vir ons te sê, weet jy wat, maak jou saak reg, of ek is in die hemel. Enige iets, enige boodskap wat daai persoon kan oordra. Kom ons kyk so 'n bietjie, kom ons lees verder in die gelykenis van Lazarus en die bedelaar, die laaste paar verse. Dis nou Lukas 16 vanaf vers 27. En hy sê, ek bid nie dan Vader om hom na my Vader se huis te stuur. Dit is nou vir Lazarus, nê? Want ek het 5 broers om hulle dringend te waarsku,
so dat hulle nie ook in hierdie plek van pyniging kom nie. Toe sê Abraham vir hom, hulle het Moses en die profete, laat hulle na die luister. Maar hy antwoord, nie vader Abraham, maar as iemand uit die dode na hulle gaan, sal hulle hulle bekeer. Maar hy sê vir hom, as hulle na Moses en die profete nie luister nie, sal hulle nie oortuig word nie, al sou iemand ook uit die dode opstaan. So my vrou, hierso sê hierdie man, en ek ben, Abraham is met eens in hierdie saak. Ja. Vir Lazarus, om sy broers te gaan waarsku, moet Lazarus uit die dode opstaan. Ja, hy moet lewendig word. So hy gaan nie net aan hulle hoef te verskyn. Ja, so jy kan nie net gaan verskyn aan iemand, yes. Uit die dode uit. Yes. So God gaan dit nie toelaat. Jy gaan letterlijk uit die dode opgewek moet word, een lewendige persoon word, om na iemand anders toe te gaan en dan weer met hom te praat. Ja, soos wat Jesus die ander Lazarus opgewek het, ja. Hy het hom letterlijk uit die dode opgewek, hy was weer in sy normale lichaam, in sy normale lewe, en hy het weer aangegaan, en sy seun sê altyd, dit is vir hom altyd so ironies, dat Lazarus is nou uit die dode opgewek, en as gevolg van die getuienis van Lazarus, toe Jesus mos by Jerusalem ingekom het, het mense gestroom, want hulle wou Lazarus ook sien, toe sê die fariseers, ons gaan Lazarus doodmaak. Amen. So die Here wek hom op, en die ander kant word hy weer doodgemaak. Yes, dit is so. Dit is die kracht van Godse getuienis. Met ander woorde, wat hy hier so sê, as het skriftuurlik korrek was, as het Godse wil was, dat iemand net aan iemand in een gesig of in een droom kan verskyn, of in een gedaante kan verskyn, sou hierdie gesprek anders te verloop. Ja, dan sou die rykman gevra het, kan Lazarus in een gesig aan my broers verskyn? Yes. So dat hy hulle kan waarsku. Yes. Ja. So met ander woorde, Jesus sien ons baie duidelik, dit is nie Godse wil, en hy sal het nooit toelaat, en ek wil het net op hierdie stadium noem. Ons gaan gauw nog so as het 2-3 verse kyk. In die Oud Testament, ek meen Oud Testament was, Satan het nog reg gehad oor die dode reg. Ja. En omdat, ek dink nie ons het dit nou plaag genoem nie, maar omdat hierdie dode besweerde aan die dood verbind was, en allemaal sy siele was in die dode reg, kon hulle selfs hulle wat regverdig was, ja. Opgeroep. Yes. Dit was moontlik. Ja, maar daar was nog nie beskerming gewees. Daar was nog nie. Daar was nog nie, want dan het met die hele saak van die swaard wat vlam en flikker. Ja, is daar beskerming in die hemel. So, wat gebeur is, as jou siel in die hemel is, as jy opreg is met die Here en jy het jou hart vir die Here gegee en jy gaan hemel toe, dan kan iemand nie daarin kom om jou te kom oproep nie. So, daar is 'n beskerming. Prys die Here, dis goddelik. Die swaard wat vlam en flikker keer, dat enige iets wat duivels is of wat demonies is, daar kan inkom. So niemand kan met jou kan communikeer nie, loof die Here. Daar is een beskerming. Nou in die tyd, het die duivel nog al die reg gehad op die siele. Yes. En hulle was nog nie in Godse koninkryk nie. Yes. So nou het die duivel, die dode besweerders die reg gehad. Die duivel het die reg gehad om die siele te kom opwek. Ja, want ek meen, Satan het toegang tot sy eie koninkryk. Ja. Nou, as jy nou wil wonder, waar praat ons nou die swaard van vlam en flikker? Genesis 3, waar Adam en Eva uitgedryf was in die tuin van 21, die geribs gesit, wat met die swaard van vlam en flikker, dat niemand daar kan ingaan. Daar was 'n boodskap hieroor het gaan tik. Die swaard van vlam en flikker. Gaan kyk op YouTube of op Facebook, tik in swaard van vlam en flikker, en jy gaan kyk, dis amazing. So prys die Here, dit is eintlik goddelik. Nou toe die Here Jesus gekom het, het hy gesê, wanneer hy gaan opvaar, dan gaan die duivel neerdal. Nou, Openbaring 12 praat ook daarvan hoe die draak, die Satan, op die aarde met woede neergedaal het. Hy sê, die hemele moet juig, want Satan het sy plek verloor. Yes. So die plek wat Satan in die geestelike wêreld beheer oorgekry het, omdat Adam en Eva vir hom die reg en die toegang gegee het. Want dan het Adam en Eva was siele. Yes. Satan het hulle versoek toe hulle siele was. Ja. So wat het waar het Satan die reg gekry? In die want die siel is jou geestelike lichaam. Ja. So hy het 'n sekere reg gekry in die geestelike wêreld oor elkeen se siel. Yes. Daar is hy. Nou toe die Here Jesus gekom het, dit kan ons in Openbaring ook lees, toe ter die sleutels van Dawid, die sleutels van Dawid is die sleutels van die dood en die doderyk. Daarom het Jesus in die doderyk neergedaal, om al die regverdiges uit te lei hemel toe, en wat het toe gebeur, nou het ons weer gawes,
So die plek wat Satan beklee het, ja. En hy het ook vir Jesus gesê, hierdie wereld behoort nou aan my, dis aan my gegee. Want hy is uitgedryf uit die geestelike autoriteit wat hy gehad het. Hierdie gesag wat hy gehad het, hierdie posisie wat hy beklee het, en nou is hy op hierdie aarde. So as jy nou in Christus sterf, het Satan geen reg op jou siel. Niks. En daar is 'n bescherming in die hemel. Daar is 'n bescherming, so hy kan jou nie, as jy hier dood gaan, kan hy jou nie die hemel gaan uithaal. Ja, so niemand kan vir jou sê of hulle in die hemel is of nie. Want niemand gaan uit die hemel uit kan praat. Yes. Selfs Paulus wat hierdie gesig gehad het in die hemel hierdie ervaring, het gesê, ek het goed gesien wat ek nie mag gesê het. So ons mag nie altyd, en God laat net toe wat hy wil toelaat. Ons kan hom nie gaan forceer deur dode beswering en deur gebede. Here, sê vir Jannie om vir my te kom sê hy is in die hemel of nie. God sal dit nooit doen nie. En in die Ou Testament, dis wat ek nou wou sê. Nou die Ou Testament was geestelik bietjie meer oop, veral in die demoniese wêreld. Ons besef nie altyd wat het eintlik gebeur toe Jesus kom sterf het nie, maar nietemin. In die Ou Testament waar dit normaal was. Ek meen, soos wat ons gesien het hierso, mense was opgeroep gewees. Engele het maklik aan mense in menslike vorm verskyn. Nie eens in die Ou Testament het God ooit bijvoorbeeld wat Abraham aan Elia verskyn. Yes. Of dat Elia aan Jeremia verskyn. Ja. Nooit ooit. Yes. Want sou God het toegelaat, dan beteken het God sou dode beswering enzovoorts God gekeer. Yes. Prys die Here. So dit is God. Die heks, die dode besweder het Samuel gaan oproep. God het nie dat Samuel aan Saul verskyn. Ja. Kan ons dit verstaan? Yes. Prys die Here. Is dit nie goddelik nie? So, ons moet uit daai gedagte patroon uitkom. Nou interessant, hier is in Job 7 vers 9. Kom ons lees gou daai vers. Die wolk verdwyn en gaan heen. So kom hy nie weer op wat na die doderyk neerdaal nie. Hy sal nie meer teruggaan na sy huis nie, en sy plek sal hom nie meer ken nie. Ja, want ons denk baie keer, en ons praat baie keer daaroor dat hierdie persoon het in hierdie huis gelewe, en hy het nou aan my verskyn in hierdie huis, en al die type van... Sy gees is nog in die huis. Ja, sy gees is nog in die huis, en hy praat met my, en hy verskyn aan my en al die goed. Terwyl die woord sê, hy sal nooit weer teruggaan na sy huis toe nie. Yes. Sy huis sal hom nie meer ken nie. So, hy kan nie aan jou verskyn nie. Hy kan nie. Hy kan nie weer in die doderyk opkom nie. En ons moet een ding verstaan, hè. Dis wat die Here Jesus vir ons kom sê. Hy sê hy die wet, die profete en die psalms in vervulling gebring. Nou, selfs in Job, want Job is deel van die nie profetiese boeke nie, gedigtelike boeke. Dit is soos psalm, prediker, spreuke is gedigtelike boeke. Nou, Job is deel daarvan. Nou, hier is enorme profetiese uitsprake. Nou, en dan het wat gebeur het, as jy kyk na Dawid, kom ek verduidelik gou vir jou iets. Dawid het in 'n sekere benoudheid verkeer, veral toe hy na vir koning Saul gevlug het. Ne? In die benoudheid het hy na die Here toe gegaan, en hy het in persing na God toe gegaan. In die gebed of hy lied wat in sy hart opgekom het, was daar profetiese woord. So God het sy drukking gebruik om vir Dawid te openbaar en die gees van profesie het deur Dawid gewerk. So Job se drukking het ook gemaak dat daar baie sy fisiese omstandighede. Hy het so bietjie gepraat oor sy fisiese omstandighede en dan die volgende oomblik is daar profetiese woord. Ja. Wat later in Christus se vervulling. Right. So wanneer jy in benoudheid is, weet jy wat? God wil, dis hoekom ons dit klink na baie keer hard, dis wat ek nou sê. Is. Nou moet ek gaan bid, nou moet ek gaan Bybel lees. Maar weet jy wat, in jou drukking wil God homself openbaar. Ja. Nou ons wil profeteer, ons wil mense gezond maak, ons wil duivels uitdryf, ons wil wys wees, ons wil die evangelie met krag verkondig. Weet jy wat, drukking maak dat ons na die Here toe gaan. Oh, nee. En dis wat Paulus sê, dat sy krag deur my swakheid, daai oomblik van benoudheid, Here, ek het honger, ek het dors, ek is benoud, ek is siek. Daai tye wat jy na God toe gaan, dan breek sy gees deur, want dan is jy swak, en dan kom sy krag deur haar in. En dis wanneer die woord openbaar maak, die woord, toe die Here vir ons die woord begin openbaar maak, was in die tye wat ons honger en dors was, wat ons gevlug het, wat ons op straat geblei het, ensovoorts, het God dit geopenbaar, sodat 'n vrug na vore gekom. Ja,
kan dit help net jy sê ja, ek het ook honger gehad. Ek het ook al nie kos gehad nie. Ek het ook al nie krag gehad nie. As daar nie 'n vrug na vore gekom het nie, beteken dit vir jou niks. Niks. So daar moes iets in jou lewe deurgebreek en die woord van die Here moes deurgebreek het in jou lewe. Yes. Dan kan jy getuig van hierdie vrug wat na vore gekom het. Amen. In daai drukking loof die Here. Halleluja. So yes. Selfs as ons kyk in die Ou Testament, selfs die Elisa, ek meen toe Elisa daai Baal profeet, hy was in 'n persing in hierdie droogte. Die Here het hom nie weggevat een kant en hy het lekker feesgang male gehad terwyl die res van Israel gesaffer het nie. Nee. Hy was saam in hy verdrukking en in dit het die krag van God deurgebreek. Yes. Maar nie te min prys nie. Want dit hy die wêreld kry swaar. Yes. En die kind van die Here kry swaar, ja. Maar vir die wêreld, die ou wat daar deurgaan, beteken dit niks geestelik nie. Yes. Hy kan nie daarin roem nie. En weet jy wat is amazing, hè? Prys die Here, prys die Here, prys die Here. In die COVID. Weet jy wat? Yes. Die kind van die Here moet ook maar sy maskerwinkel toe aansit. Hy moet ook sy hande sanitise. Ja. Né? Dit help vir jy staan voor daai winkel en jy profeteer in die decree and declare. Hulle gaan vir jy sê, meneer, jy mag nie in die winkel gaan nie. It's the law. Ja. It's a criminal offense not to wear the mask. So jy moet die mask wear. En jy gaan in. Weet jy wat? In dit, weet jy, het is amazing, daar selfs mense in ons bediening wat COVID gekry het ook. En weet jy wat, hulle het geestelik kragtig deurgebreek. Yes. So prys die Here. Amen. So in die tyd, ons moet nou net voor die Here verneder. Yes. Nie gaan verklaar in decree and declare en snaakse goed gaan doen nie. Verneder vir God dat sy gees en sy krag deur jou kan bid. Amen. Krag van verlossing, oorwinning oor sonde, verslawing, moeilikheid, geaardhede. Halleluja. Nou kom ons lees gou Jesaja 26 vers 14. Hy sê, dooie mense herlewe nie, skimme staan nie op nie, daarom het jy hulle besoek en verdelg en alle gedagtenis aan hulle laat vergaan. Nou skimme is 'n verwysing na die mense siel, sy innerlike, sy gees, soos wat ons baie keer sal sê, die mense gees. Hy sê, dooie mense herlewe nie en skimme staan nie op nie. Ja, so hy kan nie. Daar is nie manier nie. So daar is nie spooke nie. Daar is nie geeste wat aan jou verskyn nie. Nou, as jy wel spook en goeders beleef, wat is dit? Ja. Kom ons lees in 2 Korintiërs 11 vers 13. Ja. 2 Korintiërs 11 vers 13 tot 15. Wat is dit? Hy sê, want sulke mense is valse apostels, bedrieglike arbeiders, wat hulle self verander in apostels van Christus. En geen wonder nie, want die Satan self verander hom in 'n engel van die lig. Dit is dus niks besonders wanneer sy dienaars hulle ook voordoen as dienaars van geregtigheid nie, maar hulle einde sal wees volgens hulle werke. So, wie verskyn in jou? Die duivel, hy is die engel, hy gee hom voor as die engel van die lig. Hy gee hom voor as die persoon yes. Wat jy geken het. Dalk het jy al die woord familiar spirit genoem? Gehoor, yes. 'n familiar spirit beteken is 'n duiwelse, demoniese gees wat hom voordoen as iemand. Ja. Asof daai persoon presies is. Yes. Nou, ons het tot dusver bepaal, niemand kan uit die doderyk opkom nie. Iemand se gees kan nie daaruit opkom nie. Amen. Ons besef nie wat het alles in die geestelike wêreld verander toe Jesus kom sterf. Christ. Ons kyk na 'n persoon, 'n prentjie op 'n kruis. Yes. En ons het nou so rukkie terug gepraat oor die kruishout wat ons die houtkruis verafgod. Ja. Ons maak eintlik 'n aanbidding van die houtkruis. Daar's in baie kerke wat ook kruise het en dan gaan kniel hulle sommer voor die kruis. Ja. Verstaan jy? So met die gevolg is ons maak 'n ophef van die hout. Ja. Ons maak ons 'n beeld van die hout en buig ons daarvoor. Maar weet jy wat? Die Here Jesus Christus, ons ken hom nie meer na die vlees nie. Amen, maar die krag van sy opstanding. Die krag van sy opstanding. Nou kom Satan en hy doen hom voor as daai persoon, want ja. Jesus het hom sy mag ontneem. Die mag dat hy net maklik toegang tot hierdie aardse wêreld kan kry met sy demoniese magte is hom ontneem. Ja. Nou kan ons die enigste manier om die geestelike wêreld te betree, God se koninkryk is deur die wedergeboorte. Johannes 3 sê vir ons, niemand, gaan lees het gerus, Johannes 3 van vers 3 tot 6, niemand kan die koninkryk van God ingaan, behalwe deur die wedergeboorte. Ja, so jy gaan net automatically in die hemel. Yes, almal is jy automatisch kinders van God. Hy sê, goeie mens, doen jy niks verkeerd nie, as jy nie tot wedergeboorte gekom het nie, beteken dit vir jou niks.
Yes, amen. Baie mense sê, daai mense dan is 'n vliegskaal. Nou, dit beteken nie dat jy die ewigheid sal ingaan. As jy nie jou hart vir die Here gee, dat wedergeboorte kom, jou hart oopbreek voor die Here, die Here Jesus Christus, aanneem in die wedergeboorte nie, sal jy die koninkryk van God nie ingaan. Yes, prys die Here. So, as 'n mens besig raak met geeste oproep en met geeste praat, en daai ding is ons besig met die duiwel. Ja. Demoniese geeste. En as jou hart oopmaak, en ek wil gou vir u verduidelik, die week het ek met 'n persoon gepraat, hy het vir my iets gevra, en dit is die vraag, die stelling wat ek in die begin gemaak het. Hy was 'n klein kind, en hy het nie geweet van, ek meen, obviously, die ouers praat nie met die kinders, en die kinders is te klein. Hy sou 'n boetie gehad het, maar die boetie is doodgebore, nou 2 jaar of iets voordat hy nou gebore was. En hy, toe hy skool toe gaan, toe sê hy sy ma het vir hom gesê, hy het gereeld huis toe gekom en gesê, sy boetie het aan hom verskyn terwyl hy by die skool was. En vir hom gesê, ek is jou boetie. En sy ma het nooit vir hom gesê nie, want ja, en ek is jou boetie. En sy ma was natuurlik uit die veld uit geslaan en gedink, joh, die kind het 'n gawe en al hierdie type van goedes. En weet jy wat? Satan verkrag ons al geestelik en baie keer lichamelik ook al van kind af. So as hy nie die een kant probeer nie, dan probeer hy die ander kant. Hy probeer enige manier om jou fondasie al van kleins af verkeerd te lê in jou lewe. Ja. Goed, nou, en ek wil hier ook met die ouers praat. Ons dink baie keer, kinders hoor niks. Is so. Natuurlik, as iemand sy kind verloor het, by 'n geboorte, is 'n enorme skok. Vir die ma is, en vir die pa, is dit 'n skok. Daai vrou se liggaam, dit vat maande partykeer afhangende van die persoon wat sy hulp hulle kry ensovoorts en geaardheid. Vat maande net om hy beeld uit te kom. Maar daai skok, daai seer, ek het 'n kind verloor, gaan nooit werklik weg. En dit moet ons verstaan, en dis wat my vrou sê, ons praat nie vandag om beter wetig te wees nie, ons verstaan hierdie dinge bestaan. Ja. So met die gevolg is, kom ons sê familie kom kyk. Baie keer sal ouers begin gesels oor iets. Dan dink hulle die kinders hoor nie, of die kind speel al buite. Nee. Maar op 'n manier vang daai kind se oortjies dit. Hoor jy, so ek het 'n boetie. Ek het 'n boetie. En dan begin hy dit met tye te oordink. En dis al ingang wat die duiwel versoek. Ja. Net dat daai kind moet oordink. Net een woord. Hoor jy, so ek het 'n boetie gehad. En dan, wat dan gebeur is, dan kom die vyand in, en hy kan, in, want hy het geweet, hy het mense gaan wel vastgevang word, hy siel gaan vastgevang word deur geestelike ervarings. En dan het hy hy kind. En weet jy wat, dis die duivel wat hom voordoen, want God sal nie, as die Here wil hê, jy moet weet, jy het 'n boetie gehad wat doodgebore is, sal hy dit op 'n ander manier in jou bekend. Nie dat hy boetie aan jou verskyn. Want dit is 'n familie spirituele gees wat voor. Ja, die ding is, daar maak ons harte oop vir die bonatuurlike. So, dan voel ons, ons het een of ander gawe, en dan roem ons eintlik daarin in die wêreld, sonder God se beskerming. Ja. Beoefen jy dan daai gawe. So dit is nou wat die mense sê, jy is in die helm gebore. Yes. Baie kinders sien goeters en hulle ervaar goeters en hulle beleef goeters, en op die einde van die dag, dan voel jy spesiaal. Yes. Dit voel vir jou, weet jy wat, jy het nou een of ander bonatuurlike gawe gekry. Yes. Maar al wat gebeur het, die duivel het kom woer speel met jou. Yeah. Hy het jou van kleins af eindelijk kom blootstel aan die dinge, so dat jy so vastgevang raak, yes, dat jy die hele tyd een hinkering het na hierdie bonatuurlike dinge. So dan kom jy nooit in geloof by die Here uit. Yes, jy wil altyd 'n ervaring hê, jy wil altyd een of ander bonatuurlike iets ervaar, yes, in die Here, want anders voel dit nie vir jou asof jy regtig die Here dien. Is so. En wanneer jy ook jou gawes en dinge, dit moet altyd hierdie vreeslike gawes wees wat deur jou werk. Want jy kan nie net verstaan dat die Here werk deur sy Heilige Gees op sy manier in jou lewe met jou. Yes. So en dan ouers blaas ook hierdie goed op. Yes. In kinders se lewe. Jo, my kind het hierdie gawe want hy sien hierdie dinge. En dit veroorsaak allerhande dinge in 'n mens se lewe wat jy natuurlik heeltemal van die pad afgooi naderhand. Yeah, yeah. En jy sukkel wanneer jy by die Here uitkom. Yes. Om net die Here in geloof te dien. Ja, want hy kind het een of ander plek het hy sy hart oopgemaak. En ek meen, wees dan met die TV en goed, as maak kinders hulle harte so oop
vir die boonatuurlike en hy klas van ding. En ook 'n ander ding, as ons nou op hierdie punt is, as ons kyk na vasting, ja. Ons het nou al 'n hele paar keer, as een persoon wat nogal gereeld met ons oor die saak praat, dis goed om erns in die Here te hê, dis goed om baie erns in die Here te hê. As jy voel jy is reg vir vas, kan jy vas, daar's nie 'n probleem nie, maar weet jy wat? Ek en my vrou het ook op 'n stadium in 'n bediening groot geword. As jy nou vas, moet jy seker ervarings hê. Veral as jy langtermyn vas. Nou, as dit kom by 40 dae vas, Jesus het na sy 40 dae 'n direkte versoeking van die duiwel afgekry. Nou mense voel as jy nou gaan afsonder, kom ons sê vir 7 dae, 21 dae, 40 dae. Daar's baie mense wat 40 dae gaan. Dan is dit asof hulle hierdie ervaring moet hê. Nou Jesus het geen ervarings gehad in sy 40 dae nie. Na die 40 dae die duiwel hom kom versoek. Nou die Here was my en my vrou genadig. Ons het ook al op 40 dae gevas. En daarna toe breek die hel in ons lewe los. Letterlik die hel. Toe kry ons die een versoeking, na die ander versoeking, na die ander versoeking. En in die 40 dae het ons nie gevoel ons loop in die hemel rond nie. Ons was honger, jy was moeg, jy was pap. 40 dae honger, moeg, jou smaak verander. Dit is 'n verskriklike ervaring. Maar toch op die einde van die dag, so baie mense, nou wat gebeur is, wat ek hierdeur wil sê, mense wekke ding op. Ja. Nou gaan hy bijvoorbeeld in 'n langtermyn vast. En nou glo hy ook, hy moet gaan afsonder terwyl het totaal onskriftuurlik is. Ons het al daaroor gepraat vas en gebed. Jy soek jou eie belang. Maar in elk geval, nou gaan sonder jy af. Nou wek jy vir jouself 'n ervaring. So jy maak jou hart oop vir die bonatuurlike en jy wil vas eindelik gebruik om God te forceer om vir jou ervarings te gee. Ja, maar die ding is my man, dit is nou vir my so mooi om daaraan te dink dat onthou dat jy hoor dit so baie. Yes. Nee, so jy word gekondisioneer. So wat gebeur? Jou gewete word gebrandmerk. In jou gewete is jy besoedel, want jy hoor mense getuig van hierdie goed. Weet jy wat, toe ek nou 40 dae gevas het, het die engel en die Here en almal self aan my verskyn en my kom versterk en ag ek weet nie wat al hierdie woorde vir my kom gee en al hierdie dinge. So nou is jy so opgewonde wanneer jy in hierdie vasting ingaan, want dis nou wat nou met jou gebeur. So jou gewete is gebrand, man. Yes. En nou, jy wek naderhand vir jou goed op. Jy wil dit voel. Yes. Jy wil dit hê. So jy gaan naderhand goed sien en beleef wat eers bestaan nie. En dit is vir my so awesome, want op die einde van die dag, waaroor gaan vas? Vas gaan oor bande breek. Yes. So wat gaan gebeur as jy 40 dae vas? Bande gaan breek. Yes. So wat gaan gebeur? Jy word in die woestyn ingelei. Jy kom in daai versoeking. Yes. Jy moet dit deurstaan. Die bande moet breek oor jou. Jou geaardheid moet breek oor jou. Al daai tipe van dinge. Ek kan vir jou sê, toe ons 40 dae klaar gevas het, toe kom die ergste in ons uit. Yes. Ek het eers geweet dit bestaan in ons lewe nie. So dan kom dit en dit breek in jou lewe. Yes. En die Here kom en hy werk in jou lewe. Want yes. Nou het daai bande kom breek. So dit is wat ons verstaan vandag, want mense sê hulle het ervarings van Engele, en dit is hierdie goosebumps, en dit is hierdie wind die teen jou, en allerhande dinge. Weet jy wat is opgemaakte dinge? Ja, dis emosionele ervarings, en die groot ding is, jy hoef nou nie 40 dae te vas, dat dinge moet breek nie, jy kan een dag 'n week vas, een dag 'n maand. Ons het net baie dinge gehad wat moes breek. Ons het ook my idee gehad van die 40 dae vas, dit is maar die groot ding. Maar enige ander lang vaste wat ons al gehad het, daarna is ons versigtig, as ons nou klaar is, dan gee ons hom maar net kans. En baie keer sal een dag se vas, dit het ons ook al baie beleef, een dag se vas kan vir maande 'n sekere uitwerking. Yes. So ek wil dit net vir jy sê, moet nou nie gaan in jou kop kry 40 dae vas en ek kan niks met my gebeur, 7 dae vas, ek kan niks, 21 dae, 10 dae, wat ook al nie. Een dag is oor is genoeg. Begin by 'n punt, want ons weet ook persoonlik van 'n vroutjie wat haar man verneek het op 'n 40 dae vas. Ja. Ja, want jou emosies, jou emosionele ervarings, alles raak hypersensitief. Beskrikkelijk. So alles wat jy dink nie met jou gaan gebeur nie, gebeur met jou. Ja, jy raak so geestelik sensitief in sekere opsigte. Jou emosies is so fyn gestem. Die geringste ding kan jou laat hou. Ja. En jy voel op 'n stadium lief vir almal, maar dit is maklike liefde wat jy verkeerd kan gaan vat. Ah. So jy moet
verskriklik versigtig. Nou oké, net so 'n bietjie vinnig en so kort lesing oor vasting. So vas maar jou een dag as jy wil vas en eet die volgende dag. Ja. En sê Here, ek vat die volgende tree, ek vat die volgende tree. Yes. En die Here gaan vir jou kragtig deurbreek. En in ons bediening is daar mense wat kan getuig. Hulle het een dag gevas en die Here het hulle deurgebring. Amen. Ons het hierdie week so getuienis gehad, maar ek wil dit sê, hulle kan dit selfs. Ja, ons mag dit sê. Ons mag jy dit sê. Prys die Here. So al wat ons vir wil sê, die hele saak van die dood en die doderyk, gaan daaroor, almal wat in die dood is, kan nie terugkom hier na toe. Niemand gaan ooit in die woord van die Here sê die hulle wat verloor is by die opstanding, hulle gaan daar wees tot in alle ewigheid. So dis nie net 'n ewigheid nie, dis alle ewigheid, vir ewig en vir altyd. Yes. So waar jy jouself gaan bevind na die dood, jy gaan vir altyd daar wees. So iemand kan nie vir jou bid en vra Here asseblief haal hom uit die hel uit en sit hom in die hemel. Yes. Jy kan nie vir 'n persoon bid nadat hy oorlede is. Yes. Ons moet afsny. En dit klink baie keer hard, want weet jy wat, ek het ook my ma verloor. En sy was hierdie pragtige mens gewees, en ek was verskriklik lief vir haar, en sy was hierdie geestelike vrou en al hierdie dinge. En dit was 'n geweldige saak in my lewe. Maar weet jy wat, ek het daarna besef, ek kan nie met haar kommunikeer nie. Ek kan nie met haar praat nie. Ek kan nie vir haar sê hoe voel ek nie. Ek kan nie by haar graf gaan staan nie. Ek is nooit weer terug na haar graf toe nie. Want weet jy wat, die dood skei jou. Yes. Op daai oomblik yes, kom daar 'n skeiding. En wanneer jy bly terughinker en terugkeer, dan hou jy 'n verbond met die dood. Yeah. Jy gaan heeltyd terug na die dood toe. So jy is besig met die dode die hele tyd. Ja, jou gedagtes, alles word vasgevang in die dood. Ja, so jy kan glad nie met iemand kommunikeer nadat hy dood is. Ja, want jy verbind jou siel aan die dode. Ja. So elke keer, ek verstaan, verlange is verskriklik. Dit is, hoeveel mense treur hulle dood na, kom as hulle was 30, 40 jaar getroud en hulle verloor die maatjie, dan nie treur hom dood, ons verstaan dit, ons is nie ongevoelig nie, maar jy kan nie met daai persoon gepraat, jy kan nie 'n foto daar sit, jy kan nie 'n kersie opsteek, jy kan nie vir hom verjaarsdag boodskappe stuur, of wat die geval ook al mag wees, want die oomblik as jy dit doen, in plaas om 'n kultiese ritueel te doen, is dit 'n ander medium, wat jy jou aan die dode verbind. Jy's gaan in elk geval die toegang vergeleen word na die koninkryk van God nie. En as jy by die koninkryk van die duivel gaan uitkom, gaan Satan homself in. En dis die probleem, en Satan doen hom voor as 'n engel van die lig. In ander woorde, hy kan in jou verskyn as Piet en sê ek is in die hemel, maar ek is alright, want Satan is die vader van die leuns. Hy lieg vir ons. Hy is die vader van die leuns. So hy sal in 'n liggaam na toe kom en sê Piet is in die hemel. Want hy lieg, hy is die vader daarvan. Ja, en die dinge, sulke dinge hou mense op jou eind vas. Dit hou mense by die dood. Dit laat mense nie lewe nie. En ek wil vandag vir jy sê, wanneer jy 'n geliefde verloor en in die dood afstaan, dit is 'n geweldige saak en ons staar dit in die gesig. Dit is deel van ons lewe op hierdie stadium. Ons kan nie meer daarby verbykyk of verby dit praat nie. Maar op die einde van die dag gaan na die Here toe. Hy maak mens gesond. Yes. Hy maak mens heel. Amen. Hy gee vir mens vrede. Absolute. Hy gee vir mens rus. En hy breek daai bande oop met die dood. Dat jy kan verder lewe, dat jy kan aangaan in jou lewe, want anders gaan jy nooit groei nie. Jy gaan nooit opstaan nie. Jy gaan nooit bande breek met daai dooie persoon. Jy gaan huil voor die Here, gaan breek op voor die Here. Sê Here, die verlange is te veel, die pyn is te veel. Want die Here sê, kan ons die dooies gaan raak? Kan ons dit gaan doen? Hy sê, wat die skrif wat ons hier is, ons in Jesaja gelees het. Ja. Dis my so mooi, dis verskriklik mooi. En as hulle vir julle sê, raadpleeg die geeste van die afgestorwes en die geeste wat waar sê wat people moet doen, moet 'n volk nie sy God raadpleeg. Ja, raadpleeg God. En dit is my so mooi, wat die woord ook sê, of die woord wat sê waar sê. Ja. Maar dit is deur die duivel. Hy sê vir jou baie keer die waarheid, maar dit is deur sy leuns. Yes. Wat hy met jou praat. Hy vat 'n waarheid en hy verkondig sy leuen. Ja. Soos die ouetjie het 'n boetie gehad. Ja. Maar nou kom hy met sy leuns. Yes. So hy vat iets wat waar is en hy projekteer sy leuen en hy bind hom aan 'n leuen saak vas. Yes, dit is die waarheid. So prys die Here as ons kan vrede vind voor die Here en hy kan ons gesond maak en ons moet dit vandag weet.
En ek wil het, ek kan seker nie wedergeboorte op hierdie stadium genoeg oordra nie, dat jy gaan nie automatisch hemel toe. Moe nie jou hart verder verhard nie, moe nie wacht vir 11 uur nie, moe nie voel, weet jy wat, ek gaan nou eens my leven geniet, want daar is nog baie tyd nie. Yes. Al is jy een jong mens, al is jy een ou mens, maak nie saak nie. Ga na die Here toe, gaan sorteer jou hart met hom. Moe nie jou hart verder hard maak nie, maak dit oop. En hy kan jou genees, hy kan jou verlos, hy kan jou vry maak, hy kan jou nuwe lewe gee, want is een heerlikheid om die Here te dien. Dis nie een saak van vrees nie, dis nie een saak van vervelendheid nie, nee, dit is een opgewonde saak, want as die woord van die Here deur jou breek, as hy vir jou lewe gee, is dit die strome van lewende water, jy wil op en af spring, jy wil juig, jy wil jubel, jy wil vir allemaal vertel, amen, van hoe groot en goed is die Here, en sy liefde in jou lewe loof die Here, en want weet jy wat, ons gaan sê baie keer net vir mense, jy gaan hel toe as jy nie jou saak met die Here maak, en het is so, maar weet jy wat, ons moet ook mense opgewonde kry, om die Here te begin, want die Here se liefde is so groot in jou lewe, en is opgewondenheid, om die Here te dien, loof die Here. Halleluja. Prys die ek sien net na oom en ek denk dat ons afsluit met haar vraag. Is hemel en die Godse koninkryk dieselfde? Ja. Ja. Okay, kom ek verduidelik gou vir die woord hemel in beginsel. Ne? Die woord hemel in beginsel beteken plek of spasie. So jy kan hemel afhangende in die context en in die sin waar jy dit gebruik, kan hemel enig iets beteken. Hoeveel van ons sê, ons het hemel op aarde, so het een lekker tyd gehad, het gaan oor tyd en spasie, baie keer, tyd keer rij vir by ons huis, en dan sal een boorkie voor op sy er, wat sê, my stikkie hemel, met ander woord, dis my plek, dis my spasie, ja. Nou in Godse koninkryk, as jy vat Genesis 1, hy het die hemel en die aarde gemaak, hemel, hy het een plek, hy het een spasie, in sy almagtige groot koninkryk gemaakt, hy is God, en hy is oneindig, so daar is oor is genoeg spasie, en hy het in die spasie, het hy die hemel, het hy die aarde en die sterre en alles gemaakt. So hemel in beginsel verwys na 'n plek of spasie. Godse koninkryk is sy hemel, dis sy plek, dis sy spasie, wat natuurlik, oneindig het is. Hierdie al gevalle aarde kan ons nie eens die einde daarvan sien nie. So, ons bly ook in, want die Bybel praat ons van die derde hemel ook. Nou die theorie is, ons bly in die eerste hemel. So ons bly in die spasie wat God gemaakt het. Ons aarde is in die spasie. Nou as ek sê, ek gaan hemel toe in die sin van, ek dien die Here, gaan ek na sy koninkryk toe, ek gaan na sy spasie toe, ek gaan na sy plek toe. Ja, sy tempel. Ja, ja. Sy habitation. Sy, ja, kom nou, mooi Engelse woord hier, ja. Ja, groot woorde, prijs die Here. So ja, nou oomie, in afhangende in die context wat jy dit sê, natuurlijk, meeste van die tyd, as ons praat van die hemel, verwys mense na Godse koninkryk. Goed, so dit is wat het beteken, sy spasie, sy plek waar hy woon. So as jou huis op aarde, jou stukkie hemel is, dis nie lasterlik om het te sê nie, want is 'n begrip. Ja. Ok, so dit is die plekkie waar jy in bly. Waar jy happy is. Yes, maar jy moet nou nie voel dit is soos hemel, want in jou hart moet daar hemel wees, daar moet plek vir God in jou hart wees. Dis ook om ons altyd sê, dit moet hemel in jou hart wees. Yes. Dit moet Godse plek in jou hart wees. Ja. Jou God, jou hart moet in die Here woord, dit moet sy spasie wees in jou lewe. Prys die Here, dis baie. Dis voordelik, ne? Yes. Dis amazing. Yeah. Die woord van die Here is so ryk en so kostbaar. Maar sien jy, dis lekker daar om die Here te dien, man. Daar is soveel mooie dinge vir ons. Daar is een mens, dis wat my vrou sê, mens het vrees vir die hel, dis wat jou trek. Maar as jy daar uitkom, en sê, Here, hier is ek nou, en ons is kinders van die Here, kom ons begin dit ook oor te dra. Ons gee die mense rede om hemel toe te gaan. Ja. Godse koninkryk. Ja, baie keer is ons mense wat die Here dien, so depressief, yes, en so in 'n toestand, mm, omdat ons nie 'n verhouding met die Here het nie. En as mense jou sien, dan sê hulle, oeh, hier en nie, as iemand wil die Here dien, so like, ek wil nie die Here dien nie, want het lyk soos hel. Yes. En dit wat mense opgewonde maak, so as jy na die Here toe kan bly gaan,
as jy kan gaan bly verneder, sy koninkryk soek, sy woord lees, dan gaan hy opgewondenheid en blydskap en heerlikheid deur jou woord, jou lewe begin breek en dan gaan dit mense trek. Amen. Na die Here toe loof die Here. Dan gaan mense vra, "Hoekom is jy anders?" Dis so cool. So laas Sondag voor dit, toe sit ons by 'n plek en die persoon wat ons bedien sê vir my, "Nee, hy wil vir nog sweeties bring." Nou ek is verskriklik stout vir sweeties. As ons by 'n plekkie gaan uit. As ons by 'n plekkie gaan eet en ons het toe na die voorreg gehad om by die plekkie te eet. En na die tyd sê die persoon, "Ja, hy gaan vir nog sweeties bring." En my man sê, "Maar sy is altyd stout vir sweeties." En hierdie persoon sê, "Nee, maar sy het 'n lieflike geur." Yes. En dit was my so opgewonde saak. Toe dink ek, "Here, vir die een wat u lief het." Yes. En dit was 'n mooi man gewees wat die Here wil dien. En hy dadelik daai geur as iets lieflik gerei. Yes. Maar vir die ander persoon wat die dood wil ingaan, wat nie die Here wil dien nie, gaan dit 'n reuk van gaan dit 'n reuk van die dood wees, gaan hom 'n slegte reuk wees. Hy gaan nie in jou teenwoordigheid wil wees nie. Hy sê vir die wat gered word is soos 'n aangename geur, maar vir die wat verlore gaan is jy reek van die dood tot die dood. Yes, praise die Here. So, dit is amazing. Dit was my so goddelik toe hierdie man sê, hy sê nie, jou vrou reek so lekker, sy so glowy, sy soos, ek sê ja, as omdat sy die Here dien, en die man is so opgewonde, sommer prys die Here en alles, en ach, shame, prys die Here. Nou, dan kan ons vir die man ook sê, ons het nou dienste, prys die Here, ja, kan ook luister. Ja, ek kan ook nou luister. Loof die Here. Partyke mense getuienis raak mense, maak mense so opgewonde, en ons moet nie die liggie onder die lamp vandag steek. Amen. Ons haal hom uit, man, ons kom uit ons toestand uit, en ons sê, Here Jesus. Ja, laat ons in het doen. Ons sê, amen, ons gaan afsluit met gebed. En mag die Here u seën, en vanavond is het weer 18:30 jeug met Anneke en Sim. Amen. Vader, ons wil u prys en loof en vir die baie dankie sê dat u vanoggend u woord so mooi aan ons kom oopmaak het. Vader, halleluja. Paulus sê, hy, al wat hy wil weet is Jesus en hom as gekruisigde. Ek kom nie met hierdie geleerde woorde nie, ek kom met die taal van die eenvoudige man. Halleluja, ons is nie hooggeleerdes nie, Vader, maar die waarheid. Here my God, halleluja, dit maak ons los, dit maak ons vry. By Petrus en selfs Jesus in aardse denke was hulle nie geleerd nie. Maar Vader, dit wat die Seun Jesus kom oordraai, dit wat u deur die disippels aan ons kom oordraai, is so eenvoudig, is eintlik so maklik en ons wil dit so gecompliseerd maak. Vader, en as ons net die eenvoud van die woord kan aanneem, halleluja, dan is daar oorwinning en nederigheid. En sagmoedigheid. Vader, ek wil bid dat jy met elkeen vandag sal wees. Praat en gesels met elkeen van die kinders. Hulle wat geliefdes in die dood afgestaan het. Hulle wat seer is. Hulle wat sukkel om vrede in hulle hart te kry. Here, of ons nou weet of ons geliefde in die hemel of in die hel is, dit maak nie saak nie. Dit maak niks aan ons terwyl ons op aarde is. Die, ons moet ons saak reg kry, nou, Vader. En ek wil vra dat jy ons gaan help dat hierdie bande in ons lewe kan breek, dat ons nigter kan raak, dat ons uit hierdie band van die dode, hierdie verbond van die dood kan uitbreek, Vader. Help ons en lei ons deur u woord. Seën elkeen van die kinders, maak ons weer reguit in Jesus se magtige naam. Amen. Prys die Here. U moet sommer 'n wonderlike en 'n geseënde dagie vandag hê. Yes. En ons sien mekaar môreoggend. Hoe laat gaan ons uitsaai? Maar 6:30. Okay, jylle gaan my morgen 5:30 sien. Ons doen nie maar 6:30 morgen. Lekker in Engels en dan weer dinsdagochtend 5:30 loof die Here. As hy prijs lekker dagie, bye.